Rina, goeiemôre. Vertrou dit gaan goed daar so met jou en dankie vir jou boodskap en vir die vrae wat jy vra. Dis altyd goed. En dis hoekom ek daar is. Dis hoekom die Here my opgeroep het. Is om natuurlik hier waar 'n mens partytjie vra in jou gees en jou harte wat jy nie alles mooi verstaan nie. Dis waar die Here my gebruik en dit is natuurlik al die lof en eer kom hom toe. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself uit nie. Dit is alles net genade van bo af, verstaan jy? Dit is baie, baie belangrik. Jou eerste vraag het jy vir my gevra, dat die woord sê, as een kind sy ouer vloek, en of as een kind sy ouer slaan, was die opdrag gewees om so een kind uit die stad uit te neem en om dood te gooi met klippe. Nou, baie belangrik, dat elke saak moet met 2 of 3 getuie staaf en bevestig word, dis hoe die Bybel sê, elke saak moet met 2 of 3 getuie staaf en bevestig word, en as daar dan 2 of 3 getuies, dit kan, hoe kan ek sê, bevestig, dan hulle die volgens die opdrag van God, het hulle die seun of die dogter die stad uit of die dorp uit geneem, en om dan doodgegooi met klippe. Nou, baie belangrik, ek wil hier moet mooi luister wat ek vir jou sê. Die Ou Testament en die Nuwe Testament, daar is 'n absolute groot verskil, want in die Ou Testament weet ons God het sy verbondsvolk gehad, ons weet Israel was die Here se volk gewees, en jy weet in daai tye, het die Here natuurlik die wette en gebooie aan Moses gegee en hy het dit natuurlik aan die volk oorgedra en op die einde van die dag, dit is hoe hulle met Satan gedeel het. Verstaan jy, iemand wat homoseksualiteit gepleeg het, iemand wat voorhuwelikse seks gepleeg het, iemand wat sy Sabbatdag nie geheilig het, iemand wat besig was met afgodsdienst of wat minagting van 'n gesalfde kind van God met minagting behandel het of in die naam van die Here gepraat en opgetree het sonder dat God toestemming gegee het. Verstaan jy? Of hom bemagtig het om dit te doen. En dan natuurlik ook, hoe kan ek sê, iemand wat saam met diere seks gehad het te goed. Verstaan jy hoe die Here die kwaad uit daai volk uit verwyder? Hoe die Here dit gedoen? Dit was 'n opdrag van die Here. Dis hoekom die wet en gebooie daar is om natuurlik, verstaan jy, as iemand homoseksualiteit gepleeg het, wie was binne hom? Wie het beheer gevat oor sy sondige natuur, die duiwel? Verstaan jy? En dit is hoe die Here op daai spesifieke stadium van die sonde tussen die Israeliete ontslaag geraak het. Verstaan jy, daar's 'n absolute groot verskil tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament. Dit daar's 'n absolute groot verskil. Dit is soos God gee die opdrag. Verstaan jy, dit is wat God die Vader, dit hoe die Here wil gehad het, die kwaad moet tussen die Israeliete uitverwyder word. En dan natuurlik het die Here ook vir die Israeliete opdrag gegee om onder heidene nasies in te gaan en partykeer hoe kan ek sê om daai hele stad te verwoes en hulle kinders, hulle vrouens, hulle alles dood te maak. Want dit is hoe die Here die heidene uitgesort. Dis hoekom die Here hoe kan ek sê die kwaad uitgeroei. So daar's 'n groot verskil. Die boosheid, die heidene, die sonde was totaal en al met die dood verwoes en heeltemal verwyder. En mense was doodgemaak daarvoor. En so was die daad van sonde, die kanaal van sonde wat Satan gebruik in sy skoene, in sy voetspore gestuit. Alright, dit is hoe die Here dit opgetree het. Dit is hoe die Here die kwaad uit Israel uit weggevat het. Wat 'n kind wat sy ma slaan of 'n kind wat sy pa vloek, wie's binne daai persoon? Verstaan jy? Dit is hoe die Here, dit is 'n opdrag van God af gewees en hy is die Allerhoogste, hy is die Almagtige God en wat hy sê is natuurlik wet, verstaan jy, die Here is, as die Here vir jou sê, dit is wat jy doen, dan doen jy dit, jy vra nie, en dit is ook baie belangrik, dat jy sal verstaan en weet, dat dit is hoe God die kwaad uit Israel uit verwyder het, baie belangrik, en dit moes met 2 of 3 getuies gestaaf en bevestig word, en so was Satan in sy voetspore gestuit, en hy kon nie verder met sy boosheid aangaan, en eintlik maar Israel besoedel het nie, verstaan jy, nou baie belangrik, die mense wat dis hoekom dit baie belangrik was dat dit met 2 of 3 getuies gestaaf en bevestig is dat
voordat daai straf of daai oordeel oor 'n persoon kom, moes dit met 2 of 3 getuies gestaaf en bevestig word voor die oordeel oor daai persoon gekom het wat die Here hom laat stenig het. Verstaan jy, so baie belangrik, veral die Leviete ook wat die hoofpriesterskap gedoen het ook in die tempels en wat ook die regsaake behartig het. As ons sien 'n vrou wat egsbreek gepleeg het of wanneer 'n man 'n vrou na hulle toe gebring het en vir hulle gesê het, maar luister hier, ek het met hierdie vrou getrou, ek het met haar gemeenskap gehad, daar's geen bewyse dat sy 'n maagd is nie, het hulle sekere stappe gedoen, daai leviete wat die regsaak moes gedoen het om seker te maak dat, luister hierso, hulle in God se wil is. Onthou, daai mense, hulle was gelei deur die Here, deur die Heilige Gees, verstaan jy, hulle was geroep deur die Here, hulle het daai regspraak gedoen en so die Here aan hulle geopenbaar of daai meisiekind heilig en rein was, ja of nee. En as dit nie daar is nie, as hy nie rein was nie, het hulle haar natuurlik ook doodgegooi met klippe. So dit is baie, baie belangrik dat ons, hoe kan ek sê, deur God se oë na hierdie saak kyk. Dit is die eerste verbond, die verbond wat ingestel is, die hoe kan ek sê, die wet en gebooi, dis hoekom dit vir Moses gegee het. En ons weet dat dit is hoe die Here opdrag gegee het, hoe die sonde uit Israel moet verwyder word en hoe daar moet gedeel word met iemand wat in sonde gelewe het, was met die dood. Daar was nie genade nie. Alraai, daar was 2 stelle sondes. Jy het jou sonde wat tot die dood toe gelei, daai doodstraf sondes, en dan het jy die ander sondes gekry wat nie tot die dood toe lei nie, soos byvoorbeeld skinder of wanneer jy byvoorbeeld met 'n vrou seksueel verkeerde wat menstrueer, verstaan jy, dit was nie sondes as jy dit gedoen het, het hulle jou dood gegooi met klippe nie, maar as jy nou byvoorbeeld met jou pa se vrou seksueel verkeerd het, of jy het met 'n hond geslaap, of met 'n man, of met 'n vrou homoseksualiteit beoefen, het hulle jou dood gegooi met klippe. So jy moet dit 100% verstaan, en dit is wat Jesus Christus so massief en groot maak, want hy die genade, hy het God se koninkryk aarde toe gebring. Dinge het verskriklik baie verander toe Jesus Christus, toe die seun van God, die Messias, die Christus, sy voete op aarde sit, wat hy gebore is uit die maagd Maria. Jy moet onthou dat ons Vader in die hemel, hy was die pa van Jesus Christus, en hy het deur die Heilige Gees vir Jesus verwek in Maria se baarmoeder, wat 'n wonderwerk is. Verstaan jy, dit is een van die grootste wonderwerke wat daar ooit sal wees. En God het Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring, en van daar af het as jy deur God se oë kyk, gaan alles oor 2 geestelike koninkryke. Vertel wat jy kry, God en Jesus, ons koninkryk, en dan kry jy Satan en die anti-christelike koninkryk, die bose koninkryk. En dis hoekom Jesus het ook die genade na die tafel toe gebring. Vertel jy, enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Maar die woord sê ons moet bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekeer met dade wat by jou bekering pas. Gaan uit en sondig nie weer nie. Die woord sê ook in Hebreërs 10 vers 26 tot 31, waarsku God ons oor opsetlike sonde. So baie, baie belangrik, Jesus het die genade gebring en hy het vir ons kanse kom gee, hy is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. En dit is baie, baie belangrik, ons kan ook nie daai genade uittart en van Jesus se kruisiging en bespotting maak nie, maar alles gaan oor gees. En dis hoekom net die Here die doodstraf heeltemal weggeneem het, verstaan jy, dis hoekom ons nie meer mense met klippe doodgooi en op so 'n manier van Satan ontsla raak nie, want Jesus het hom klaar aan die kruis gaan oorwin, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. So baie belangrik, Jesus het gesê, wie gryp dat die swaard sal val deur die swaard. So die ding het heeltemal verander, waar die Ou Testament vleeslik was, wat God sy verbond volk gebruik het, Israel, om heidene nasies skoon te maak en dorpe en stede te verwoes, wat afgodsdienste en heidense volke was, wat afgodsdienste en valse gelowe aangehang het, het die Here gelyk gemaak met die grond. Maar weet jy wat, toe Jesus Christus afkom, toe bring hy die genade, en dit is wat hom so massief en groot maak. Ek het 'n leerstelling gemaak oor Jesus se 3 dae in die graf en dan ook die geestelike krag van God se wet. Ek gaan daai 2 leerstellings gaan ek met jou deel, wat jy lekker kan gaan kyk hoe die Here, wat het Jesus gedoen in sy 3 dae in die graf. En jy weet, jy moet onthou, baie mense in die Ou Testament
wat Jesus Christus, wat nie deel was van die Israeliete, wat doodgemaak is, hulle is natuurlijk ook na die doderyk toe gewees, en in die 3 dae het Jesus Christus ook vir hulle die genade gebring, en vir hulle die evangelie, die goeie nuus verkondig, en die wat gegryp het na die hand van God, na die genade van God, is natuurlijk verlos en vrygemaak. Vertel jy, ons God is massief en groot, hy is nie 'n verloder nie, en jy moet onthou, baie Jode ook, baie wat byvoorbeeld voor huwelikse seks beoefen, net, of weet jy wat dinge gedoen het wat hulle nie mag gedoen het nie, maar wat nie getuie is, daar was nie getuie om dit te staaf en bevestig nie, het eindelijk maar weggekom daarmee, nou jy weet wat nie, wat het hulle gedoen as hulle sondes gedoen het, en hulle weet jy wat, as ek daai sonde aan die hoofpriester gaan belei, of aan die leviet gaan belei, verstaan jy dan gaat hulle my doodgooi met klippe, so wat het hulle dan gedoen, hulle het stil geblei, verstaan jy, hulle het stil geblei, hulle het gedoen net soos wat baie van ons doen, wat vandag verkeerde dinge doen, en op een of die dag, as die jood dood gegaan het, het hy dis een geestelike reg in die bloedlijne, verstaan jy, en dis hoekom, as ons sien, as ons kyk na David ook, David was indirect verantwoordelik vir Uria se dood, en hy het saam met Bathsheba overspel gepleeg, en 'n kind verwek, en dit, vertel jy, die woord sê in 2 Samuel 12 vers 14, dat wat Nathan die profeet na David toe kom en sê, omdat jy hierdie sonde is gedoen het, dier hierdie daad het jy vir Satan die reg gegee om vir God binnen sy troonkamer te laster. So as ons in sonde is gelewe het, gee ons vir Satan die ammunisie om God te laster in die troonkamer. Vertel jy, dan maak hy bespotting. So na regte moes David eindelijk vermoor geword, hy moes doodgemaak, wat hy indirect was hy verantwoordelik vir Uria se dood, en hy het overspel gepleeg, hy het egbreek gepleeg met 'n getroude vrou, en hoe daai dinge homself uitgespeel het, vertel of daar genoeg getuies was daarvoor, weet ons nie, maar op 'n of ander dag kon jy sien, dat deur daai sonde, is die kind wat verwek is deur Bathsheba, het gesterf, vertel jy die baba, en jy kon sien die impak wat het gehad het op David in sy bloedlijne, met sy 2 seuns wat mekaar op die einde van die dag doodgemaak het, sy 1 seun wat Absalom wat vir ek dink is Anan, maar anyway, wat om Amnon, ek wil net seker maak, skies, ek praat so onder korreksie, maar ek probeer net aan jou verduidelik, Absalom en dan natuurlijk Tamar, is deur Amnon verkrag, verstaan jy, ek wil net seker maak van hierdie, ja, Amnon, ek wil net seker gemaak het van hy naam, so baie belangrik, Absalom het op die einde van die dag daai broer van hom doodgemaak, ons sien hoe eindelijk David se hele lewe uit mekaar het geval, na daai oortredings met Uria en met Bathsheba, en ja, sy 1 seun Absalom teen hom in opstand kom, op die einde van die dag het hy sy lewe ook verloor, maar al wat ek probeer vir jou sê daardeur, is dat ou die groter prentjie moet sien, natuurlijk as God die opdrag gee, nou gaan julle na die Egiptenaars toe, of julle gaan na die Filistyne toe, en julle gaan maak daai hele plek skoon, vertel jy, of hy gee vir Dawid die opdrag, om vir Goliat dood te maak, is dit 'n opdrag van God, God gee die opdrag, en dit is in daai ou verbond, daai voor Jesus Christus kom, en dis hoe hulle met die sonde gedeel het, en dis hoe die kwaad verwyder is, onder die volk Israel, maar ook hoe God opgetree teen die vyand, vertel jy, teen die heidense nasie, so dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan, en op die einde van die dag, hoe die verandering gekom het, toe Jesus Christus terugkom, en dis hoekom as die Here opdrag gee, daai kinders wat in opstand kom, of hulle ouers slaan, of hulle ouers vloek, as die Here opdrag gee, dit is hoe word daar gedeel word daarmee, daar moet 2 of 3 getuies bestaaf en bevestig, en as dit daar is, moet hulle daai kind uitneem, en hulle moet daai kind met steenag, met klippe doodgooi, dis 'n opdrag van God af, en so word die kwaad gestop, in Israel, in die volk Israel, daar die kwaad word in sy voete gestuit, en Satan kan nie verder manifesteer, en nog kwaad aanrig, deur daai optrede, so baie belangrik, so dat jy kan verstaan, en so dit gewerk met oorlog ook, God gee die opdrag, dit is 'n opdrag wat hy vir Moses gee, dit is hoe jy deel, en Moses moes getrou gehoorsaam gewees het, en dit is hoekom die leviete ook, die regsaake moes gehanteer het, en die hoofpriesterskap
moes gedeel het in die tabernakels en in die tempels, want dit is 'n opdrag van God af. Dit is nie enige persoon wat daar binne instap en net maak en sê en doen wat hy wil nie. Hy moet geroep wees deur God. Hy moet God se seën in hand natuurlik oor hom hê. Toe vra jy, het vir my ook gevra, nou wat van die van jong seuns wat uit die skool het gekom het met die, kom ons sê die grensoorlog, en nou word hulle deur die staat, deur die regering verplig om mense te gaan doodmaak en doodskiet daar op die grens met Angola. Dit is baie belangrik, dat punt nommer 1, as jy kyk na die regering van daardie dag, was hulle totaal en al mislei en verlei, en hulle is heeltemal geestelik blind en doof gewees. Kom ek vertel jou iets, elke van ons het natuurlik 'n keuse. Jy het ons steeds 'n keuse gehad om te sê, weet jy wat, ek gaan nie mense doodskiet nie, ek gaan nie grens toe nie, en dan sit hulle jou nou maar in die DB in die tronk, of hulle laat jou aardappelskil, of wat hulle ook al wil doen. Maar ek sê vandag vir jou, omdat baie van ons kinders en ons van ons mense geestelik blind en doof is, en totaal en al met 'n valse leerstelling bedien is hier buite, en hulle sien wat verstaan jy, hulle sien wit brein en swart, hulle sien velkleur as die kwaad, verstaan jy, hulle sien hulle praat van kommunisme en hulle praat van daai tipe dinge, nee, en dit is, jy weet wat, die Here het gesê die oordeel, straf en vergelding kom hom toe. Dit kom nie ons toe nie. Dit kom nie Satan toe nie, kom nie jou toe, kom geen mens toe nie. Maar op die einde van die dag moet jy deur God se oë kan kyk. En jy moet kan sien dat God het almal geskape, elke persoon, siel, gees, vlees, verstand en hart, het ons God geskape. En dit is hoekom Jesus sê, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Jesus het vir ons geleer om nie reg in eie hande te neem nie. Jesus het, wys vir my een apostel, een disipel, vandat Jesus gesterf het en opgevaar het hemel toe, wys vir my een apostel wat reg in eie hande geneem het, wat kwaad vir geld het, wat sy landsvlag vir afgod het, wat sy volkslied vir afgod het, wat oorlog gaan voer het en opstande en mense doodgemaak het. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie, Rina. Jy sal dit nie kry nie. En dis hoekom ons mense is mislei en verlei, totaal en al blind en doof gemaak. En die leier van daardie dag wat opdrag gegee het vir jong kinders om mense te gaan doodmaak, waar daai oorlog hulle gebring, absoluut nêrens nie. Net haat en seer en bitterheid en wraak. Hoeveel kinders het hulle lewens daar verloor? Is soos Hitler. Vertel jy, hy het baie mag gehad, maar weet jy wat, waar het hom gebring? Hoeveel mense se pyn en seer en dood en bloed is op sy hande? En dis hoekom, as jy deur God se oë kyk na byvoorbeeld Hitler, wie was binne hom? Vertel jy, iemand wat ander mense vermoor en doodmaak, hoe kan hy die liefde van God ken? Hoe kan hy die genade van God ken? En dit is ook om, wie was nog altyd 'n moordenaar? Die vader van die leen. Dis hoe die Bybel ons beskryf. Hy is die vader van die leen. Hy was nog altyd net 'n moordenaar. In Johannes 10:10, hy kom met steel, slag en uitroei. Dis wie en wat hy is. En dit is ook om dat ons mense blind en doof gemaak is, ons koppe laat totaal en al blind en doof, ons ouers het hulle gaan mense doodskiet, want weet jy wat, dis hoe hulle voel, hulle kwaad, hulle is nog onder die verbond met Abraham, hulle dink hulle is Israel, verstaan jy, en jy weet, hulle vat daai regte op, en hulle, dis hoe hulle uit, nou nog is daar mense wat met die wapen wil hulle mense gaan doodskiet, en wil hulle so hulle stempel afdruk. Waar het ons gebring? Nêrens nie. En dit is hoe vir jou sê, ja, dan ga jy vir my sê, Koer, maar wat word van daai kinders? Daai kinders het almal met 'n vloek teruggekom van die grens af, almal van hulle, almal, of hulle ouers is, paas is, wat hulle ook al is, hulle almal, want die woord sê, jy mag nie moord pleeg, jy kan nie hypocrit wees, wat jy Here skree aan die een kant, aan die ander kant skiet jy mense dood nie, jy skiet God se skepingswerk dood, want God het alles en almal geskape, en hy het die mens geskaap en hy het as beeld van God en hy het gesê, dit is goed. En dis ook of vandag gooi ons, die Jesus het ons kom leer, ons stenig nie meer nie, soos hy vrou met owerspel, hy die lyn in die sand getrek en vir ons gewys, daar's genade. As jy dan sonde is, gooi jy die eerste klip. As jy dan sonde is, gooi, steek die eerste mes steek. As jy dan sonde is, skiet die eerste skoot. En dis ook hoe ons mense so in die wêreld vasgevang, jy weet,
Jy kan na vier stemme luister in die lewe, jy kan na Satan luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na jouself luister, en dan kan jy natuurlik na die Heilige Gees luister. En ek noem dit die menslike koninkryk, want die menslike koninkryk is mense wat besluite maak vir hulle self lewe. God is glad die deel van daai besluite nie. Verstaan jy, op die einde van die dag is die mens sy eie grootste vyand. Hy is sy eie grootste vyand, God het nie sê nie. En eintlik hoef Satan absoluut niks te doen nie, want die mens is sy eie grootste vyand. Ek bedoel, daar word chemie se wapens gebou en gemaak wat miljoene mense op een slag kan doodmaak. En weet jy wat, Satan sit net terug en hy lag hierdie hele situasie uit. Maar weet jy wat, ons mense sit in kerk, dit is hoekom ons geen krag in ons geloof het nie. Vertaal 1 Korintiërs 4:20, God se koninkryk is nie koninkryk van praat nie, maar immer van krag. En dis hoekom, weet jy wat, by God is jy reg of weg. Nou op die einde van die dag, ja, daai kinders, almal, daai ouers van ons wat gaan skiet, het mense doodgemaak, het God sê, jy mag nie moord pleeg nie, en hulle compromise die woord, hulle swaai en draai in die woord, om vir hulle te laat voel, hulle doen dinge reg, verstaan jy, dit laat hulle goed voel, dat hulle maak die besluit van, luister, ons skiet hierdie mense dood, en dan is die probleme uitgesorteer, en jy kan nie kwaad vir geld, en reg in eie hande neem, jy verstaan jy, die oordeelstraf en vergelding kom die Here toe, maar jy weet, ons skiet eerder mense dood, voor ons bid, verstaan jy ons, en ons word baie mislei binnen ons kerk, en dan was daar nog allerhande afgodsdienste, soos vrymeslarij, broederbonders, round tables, Ossawa, brandwagte, so kan jy aangaan, wat, jy weet op die einde van die dag het geld en goud en diamante ons God geword, en dis hoekom ons mense ken lang al nie meer die krag van God, ons het die uiterlike skyn van godsdienst, maar die krag van God ken ons nie, en dis hoekom as jy dit wil hoor of dit nie wil hoor nie, of jy 16 jaar oud is en of jy 20 jaar oud was, as jy moord pleeg, die Bybel sê jy mag dit nie doen, en natuurlik is daar een moordvloek oor jou, maak jy saak of jou regering jou opdrag, jy het al steeds een keuse, ek bedoel as ek vandag vir jou sê, Rina spring in die vuur, gaan jy in die vuur spring? Jy gaan nie in die vuur spring nie, en dis ook om, dis my keuse ook, daar is geen mens op hierdie aarde wat my sal verplig om enige mens dood te maak, want op die einde van die dag weet ons, dat Satan die God van hierdie wereld is, en hy gaan klaar hel toe, hy weet waar jy en hy op pad is, hy in die derde van die gevalle engel wat uit die hemel uit gewerp is, en soos een bliksemstraal op hierdie aarde, hulle weet waar jy en hulle op pad is, en al wat hulle doen, hulle gebruik hierdie wereld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderving te trek, verstaan jy, hulle wil hee, ons moet ons huise, ons grond, ons land, ons mense verafgod, want weet jy wat, die woord sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg, en as enige iets in hierdie wereld veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie, en dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou huis, jou karre, jou geld, jou strandhuise, jou bosplase, alles sluit dit in, jy kan niks maar niks op die troostoel van jou hart, behalwe Jesus Christus sit nie, en dis ook om Kolossense 3 vers 2 tot 4 vir ons leer, om ons oë op Jesus Christus en op sy koninkryk te hou, ons is net keiergaste, net vreemdeling in hierdie wereld, as jy oprechte Christen kind van God is, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf, is vir ons een wins, alles wat jy voor jou sien, is net tydelik, dis nie vir ewig nie, alles gaan oor gees, God is gees, ons moet God in gees kan aanbid, en alles gaan oor die siele van die mens, nou as die Bybel vir jou sê, jy mag dit nie doen nie, dan doen jy dit nie, verstaan die woord van God is hard en duidelik, ja daar is genade, maar die woord sê gaan uit en sondig nie ween nie, en dis deur misleiding, die mens het na die mens geluister, verstaan jy, en die mense, jy sit met leierskap, daar die stadium, in die regerings, wat deur mens gekies is, en nie deur God nie, as jy kyk na een koning, en een leier soos David, hy het God deelgemaak van sy besluit, en hoe hy daai land gelei en regeer het, jy kan het sien in die Bybel, hoeveel voorbeelde daar is, van mense wat deur God geroep is, en verkies is om Israel en Juda te lei, en dan kan jy gaan sien, hoe lyk het, wanneer mense leiers gekies het, wat hulle self opgeroep het, en dan val hy hele land uit mekaar uit, en dit is die probleme, waarmee ons sit, nie net in die apartheidsregering, maar ook in die huidige regering, en onder die demokratiese stelsel, waar in elk geval die hemelse God gelykstel met aardse gode, jy sal vir God in jou hele lewe nooit so dien nie, en dis misleiding, een gebrek aan kennis en onkunde, en dis ook al baie mense aborties gaan hee, en baie mense ander mense vermoor, en voel hulle in hulle gees en hulle hart tereg, en dis ook om jou volgende vraag aan my, ek kom nou by die doop, maar jou volgende vraag aan my was ook,
Nou, die mense wat Jesus Christus laster, soos die jong dame, en iemand wat gaan moor, en iemand wat gaan verkrag, die persoon moet toch in hulle gees en hulle harte weet, hulle doen verkeerd, of, verstaan jy, soos jy ook vir my verduidelik het met die pendulum, jy het nooit geweet, dit is verkeerd, jy het dit gedoen, maar toe jy hoor, dit is verkeerd, het jy dit nie verder gaan doen nie. Maar op die einde van die dag was jy geestelik blind en doof ook gewees. Verstaan jy, daar was Saulus natuurlik gewees, hy het Stefanus se dood goedgekeur. Verstaan jy wat hulle hom gestenig het en hy die Christene vervolg en hulle en verstaan jy en hulle laat toesluit. Hy het gedink op daai spesifieke stadium hy doen reg. Hy het gedink hy doen reg volgens die wil van God, volgens die Joodse geloof. En op die einde van die dag met sy op die pad na Damascus toe raak Jesus Christus hom aan en toe ontvang hy die waarheid en sy oë word oopgemaak en van daar af het God sy hele lewe verander. Om die waarheid het God op binne 3 dae een van die grootste apostels in die Bybel gemaak. Soms dink ons doen reg, soms dink ons is op die regte pad terwyl ons heeltemal weglewe van die Here af. En soos mense, hier is baie Christene wat in homoseksualiteit vasgevang is, baie Christene wat in voorhuwelikse seks lewe en kinders verwek wat hoe kan ek sê, wat buite eigenlijke kinders is, wat vloeke oor hulle het. Jy sien hoeveel mense wat skelm besigheid doen, maar sondag sit hulle in die kerke. Verstaan jy of hulle gebruik dwelms, of hulle is besig met, aan die een kant gaan hulle kerk toe, aan die ander kant is hulle besig met afgodsdienste, broederbonders en die type goeders. En dit wat ek wil vir jou sê, baie van hulle gaan kerk toe, en as hulle besig met die oproep van voorvader geeste rituele. En dis ook om baie mense is geestelik blind en doof. Dis hoe Jesus Christus deur die Bybel aan ons beskryf, wat ek bedoel, daar is die besetene van Gadara, wat opgeëindig het tussen die grafte, wat hy daar gesit het, en hoe Jesus daar gekom het, en hoe Jesus op die einde van die dag, vir Legio uit die besetene van Gadara uitgedryf het, en toe is die persoon normaal soos ek en jy, en dit is ook om, jy moet onthou, jy het self geestelike kennis, jy weet hoe word jy geestelik aangeval en die beproewingse verdrukking waardeur jy gaan en hoe jy verkrag en gesodemiseer word en gebrand word en getuiste word en seer gemaak, dis alles geestelik. En weet jy wat, jy het ook keuses en besluite gemaak, jy het jouself ook gesny en al die type goede, want jy het gedink dit is reg, jy het gedink dit is jou reg as ma om dit uit te toets. Op die einde van die dag was dit 'n absolute groot verkeerde besluit wat jy geneem het. Vertel jy, en dis hoekom die Satan maak jou geestelik blind en doof, want hy maak dat jy nie deur God se oë kan kyk na die situasie nie. Hy maak dat jy nie God se stem kan hoor nie. Hy maak jou blind en doof en hy laat jou die gedagte in die hart kry om in sonde te lewe, is daar glad nie, daar is nie probleme nie, jy kan dit maar doen. Jy kan maar astrale projeksie, jy kan maar seks in gees, jy kan maar rondbeweeg hier buite. Dis alles 'n leen uit die put van die hel uit. En dis Satan, dis hoe hy werk, dis hoe hy opereer en dis hoe hy baie mense geestelik blind maak. Ons sien die impak wat dit het in ons kerke ook, wat die verdeeldheid wat gesaai word en die toos wat gesaai word deur byvoorbeeld net een saak en dis homoseksualiteit, omdat hulle alles vleeslik kyk, hulle kyk dit nie geestelik nie. En so speel Satan kat en muis met die Christene en met die kerke hier buitekant en word hulle eintlik maar rat voor die oog gedraai en Satan speel kat en muis, want hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brul op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Maar deur geestelike wyse, deur die Heilige Gees wat in ons harte is, kan ons die saak en die probleme openbaar en kan ons die saak aanvat en by die kern uitkom. Jy sal voel, as jy klaar bevryding ontvang het en jy siel, gees, vlees, verstand en hart gereinig gesuiwer, jy sal nooit in jou hele lewe weer dieselfde wees nie, want daai dag kan jy in jou gees en jou hart duidelik God se stem hoor. God se 100% en geestelike doel en plan vir jou lewe kom in werking en Satan het geen regte oor jou lewe nie en dan loop jy die pad in geloof en gehoorsaamheid saam met God en jy is getrou en gehoorsaam aan die opdragte wat hy vir jou gee. Ja, beproewingse verdrukking gaan jy hê, dis hoekom die grond goed en reg moet voorberei word voordat jy die bevryding kan ontvang. Maar bevryding is vir die desperate, verstaan jy, die wat honger is, wat regtig alles in hulle lewe sal opoffer om verlos en vry te kan kom. Derek Prince het ook gesê deliverance is for the desperate, nie vir mense wat wil kom sit in kat en my speel en jou geestelik leegsuig nie. Dit is mense wat wil verlos en vry kom en wat die pad saam met die Here wil stap, wat hulle hele lewens wil offer as 'n offer, as 'n heilige offer volgens Romeine 12 vers 1 tot 5, vir die Here heilige offer wil wees, soos Jesus 'n 100% offer te kan lewe om 'n verskil te maak hierby te
te kan. Alles gaan oor gees, Rina. Dis waar oor alles gaan. Jy kan geen moord hier buite doen nie. Geen moord. Jy kan nie eers jouself verdedig nie. Baie mense sê vir my, nou wat doen jy as mense by jou kom inbreek? Moet jy nou maar die deure ooplos en vir hom sê, baie welkom, skiet my dood. Of weet jy wat, hier lê my vrou, kom verkrag my vrou. Kom, ek vertel jou iets. Daai persoon is eers veronderstel om binne jou huis in te kom nie. Want 'n persoon wat moor, 'n persoon wat verkrag, wie is binne sy siel en gees? Is Jesus daar of is Satan daar? Satan is daar, verstaan jy? Nou Satan is eers veronderstel geestelik of vleeslik om sy voete binne jou erf te sit nie, want God is veronderstel om die koning verlosser en saligmaker, die baas, hy moet in beheer wees van jou huis, jou hoekpale moet gesaaf wees, jou huis, jou grondgebied moet opgeoffer wees vir God. Maar weet jy wat die belofte in God se woord is? Luister mooi, oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie sy voete sit nie. Weet jy wat, jy sal lekker slaap, misdaad sal jou nie tref nie. Daar sê die Heer in Psalms 121, hy sal ons beskerm, hy sal ons lewens beskerm. God is nie 'n leenaar nie. En dis hoekom kom ek vertel jy, daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Satan het geestelike regte, baie geestelike regte oor ons land en ons mense. En ons mense verstaan dit nie, omdat ons geestelik blind en doof is en met 'n halwe ware bediening in die kerk. En net soos jy, jy's ook met 'n halwe ware bediening. Dis hoekom jy sit waar jy sit. Hulle kan jou 580 keer onderdompel. Hulle kan jou onderdompel, hulle kan jou kop lank onder die water hou. Waar het jou gebring? Absoluut nêrens nie. En dit wat ek wil vir jou sê, die egte suiwer woord van God vind nie in ons kerke plaas nie. Dis hoekom Satan kat en muis met ons almal speel. Dis hoekom daar geen krag in ons geloof is nie. Dis hoekom ons hele land, ons hele wêreld uit mekaar uitval. Maar nou wil ek kom by die volgende ding wat jy vir my gevra het. En dit is natuurlik die doop. Nou baie belangrik, ons weet dat God vir Johannes die doper gestuur het om die pad te gelyk te maak vir Jesus Christus Johannes die doper het vir ons die vleeslike verduideliking gegee van die doop, en hy sê ook in die doop, dit is die wil van God, dat elkeen wat in Jesus Christus glo, gedoop sal word. Ok, so dis 'n opdrag van God. Ons weet dat Johannes die doper in sy moeders skoot gesalf en geseën is en bemagtig is deur die Heilige Gees en geroep is deur die Heilige Gees om 'n spesifieke werk vir God te doen. En hy het vir mense kom leer bekeer, draai weg van die sonde. Verstaan jy, as jy lees, gaan lees in Markus 1 vers 4 en 5, hoe het hy die woord verkondig? Die mense het na hom toe gekom, wat het hulle gedoen by die Jordaan? Hulle het hulle sondes bely en toe is hulle gedoop. So hy het vir ons die vleeslike aspek van die doop kon wys. Verstaan jy, glo in Jesus Christus, glo in die geloof, glo in die allerheilige almagtige God. Die wil van God sê, as jy in Jesus Christus glo, moet jy gedoop word. Dis die wil van God. Dis ook die kenteken aan die voorkoppe dat 'n mens gedoop is. Die woord sê ook, en die Here gee vir my hierdie skrif om vir jou te gee. Skies, ek wil hom net gou weer kry. Ek het hom toegemaak toe ek vir jou nou daai ander skrif gelees het van 2 Samuel 12. Hoor hierso, ek gaan vir jou hierso lees. Kom ons lees hierso van vers 20 af. 1 Petrus 3. Kom ons lees van vers 18 af tot 22. Luister hierso. Ook Christus het eenmaal vir die sonde gelei, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God toe te bring. Christus wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees, dis die Heilige Gees, lewend gemaak is. En so het hy met 'n hoofletter na die geeste in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Dit was tydens die 3 dae in die graf. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Nou luister hierso, vers 21. Dit dui op die doop waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red julle op die grond van die opstanding van Jesus Christus. Baie belangrik. So daai skrif is hard en duidelik. As jy gedoop is, beteken jy nou is al jou sonde sommer afgewas. Jy's nou vleeslik en geestelik skoon en daar rock and roll jy nie. Nee. Baie mense dink, as jy daar gedoop is, as jy nou in jouself dood, Jesus Christus vat nou oor, en nou as jy in jouself sterf, en daar gaan jy aan. Maar as jy dit moet glo, dan moet jy mos, as jy is nou geonderdompel, nê,
toe jy daar uitkom, nou is jy klaar gedoop en alles, dan moet jy mos nou glad nie meer getuigd word deur woede en verkrag en seksueel getuigd word en seer gemaak. Weet jy wat, om die waar sê, moet jy nooit ooit weer doodgaan nie, want dis hoe hulle glo, dis hoe hulle mense leer, jy moet nou klaar gedoop, jy is in Jesus se dood gedoop en nou het jy lewend geword, God het jou lewe, dan moet jy mos nooit ooit in jou lewe weer sterf nie. Verstaan jy, sien hoe misleidend praat hulle, sien hoe kom 1 plus 1 nie by 2 uit nie, en dis wat mense nie verstaan nie, die doop is die wil van God, dit is die verbondsteken tussen ons en God, en dit maak jou erfgenaam van Christus Jesus, maar wanneer skop die erfgenaam, die testament in, die dag wanneer Jesus Christus afkom, en die trompet blaas, hier is sy engele rondom noord, oos, suid, west, alle windrigtings, en hy maak sy kinders by mekaar, noord, oos, suid, west, en dan word die kaf van die koring geskei, maar daai dag sal ons in ons geestelike liggame voor God verskyn, die wat nog lewe sal, die wat reeds gesterf het, glad nie voorwees nie, dis hoe die Bybel ons leer, ons gaan in ons geestelike liggame voor God verskyn, en dis belangrik dat jy die regte oordeel sal hê, en dat jy sal besef, in die tye voor Jesus Christus gekom het, die verbond met Moses, wat hy gesê het die wet en gebooie, hoe het God die kwaad uitgeroei daar? Hoe het God die kwaad uitgeroei? Hulle het mense doodgemaak, klaar, as jy, hulle het ander volke gaan doodmaak, hulle hele, hulle stad en hulle alles het hulle gelyk gemaak met die grond, en ook met sonde in Israel het hulle skoon gemaak met die sonde, deur die persoon dood te gooi met klippe, waar saak met 2 of 3 getuies gestaaf en bevestig word, maar nou kom ons, en nou moet ons sien, Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring, God is gees, ons moet God in gees aanbid, en dis hoekom toe Jesus uit die doodheid opstaan, opvaar hemel toe, hy sit aan die regterhand van God, en die Heilige Gees word oor hierdie land, oor hierdie wêreld uitgestort, nou word almal wat in Jesus Christus glo, ontvang daai Heilige Gees, ons kry geestelike gawes, en ons moet mekaar met daai geestelike gawes kan bedien, ons het dit verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel, ek sê altyd, glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien, dan sê die mense nee, dan sê ek nou net so kom Satan jou toe, dis waar oor alles gaan oor gees, nie vlees nie, dinge soos jy dit vandag sien, dis net tydelik, dis nie vir ewig nie, so baie belangrik, die doop is die verbondsteken, die wil van God, dat elkeen wat in Jesus Christus glo, gedoop sal word, dis 'n opdrag van God af, en Johannes die Doper vir ons die vleeslike sy kom leer van die doop, verstaan jy, en Jesus het vir ons die geestelike sy, Jesus het nie met water kom doop, hy het met die vuur kom doop, want as jy glo in Jesus Christus, hoe doop Jesus Christus ons, die Heilige Gees, jy ontvang die Heilige Gees, en op die einde van die dag, vergewe jou van sondes, verstaan jy, dis wat Johannes die Doper ons ook geleer, wat het gebeur by die Jordaan, hulle het hulle sondes bely, en toe is hulle eers gedoop, verstaan jy, en dit precies wat Jesus ook, om die Heilige Gees te ontvang, jy moet jou sondes kan bely, Jakobus 5 vers 15, 16, sê die Heer, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes, en vergewe word van al jou sondes, God kan geestelik, vleeslik, en verstandelik genees, en dit wat baie belangrik is, dat ons sal gryp na die hand van God, 1 Johannes 1:9, God is getrou en regverdig, dit wat jy met jou mond bely, sal hy aanneem, en hy sal jou vergewe, en hy sal jou skoon was van alle ongeregtigheid, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, want as jy nou homoseksualiteit doen, is 'n sonde volgens die ou verbond met die wette gebooie, as jy homoseksualiteit beoefen, dis 'n sonde wat die doodstraf gedra het, verstaan jy, so in die tye voor Jesus Christus kom het, het hy jou dood gegooi met klippe, vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie, maar daar is vir jou genade, maar jy moet onthou, toe jy, as jy daai sonde doen, maak jy jou siel en gees oop vir 'n sonde wat tot die dood, vir 'n gevalle engel om deel van jou siel en gees te word, en dis hoekom, as jy daai sondes bely, dit wanneer die Heilige Gees kom, deur verlossing, deur bevryding, ek bedoel, Jesus Christus het vir ons kom leer, hoe om demone uit mense uit te drijf, selfs Paulus hulle het demone uit mense uit gedryf, daar is oom Derek Prins, hy demone uit mense uit gedryf, ek dryf demone uit mense uit, God het my bemagtig om dit te doen, hy roep jou op, hy gee jou die gesag en autoriteit om dit te doen, en dit is wat jy sê, dis waar bevryding inkom, om 'n persoon verlos en vry te maak, van enige sonde wat die doodstraf gedra het, sonde wat tot die dood toegeleid, homoseksualiteit, sabbatdag onheiliging, voorhuwelikse seks, afgodsdienst, seks met diere, as jy gesaafde van God met minagting behandel, verstaan jy, dit is verskriklik belangrik, dat jy die geestelike aspek sal verstaan, as dit kom by
die geestelike aspek, en jy wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan, dis hoe jy veronderstel is om te staan voor jy gedoop was, jy moet sondebelydenis kry, jy moet bevryding ontvang het, en dan moes jy gedoop geword, en dat jy siel, gees, vlees gereinig is, verstaan jy, van enige macht en kettings wat Satan oor jou lewe het, maar die goed word in ons kerke gedoen, en dis hoekom ons sit met 'n absolute groot probleem, met hypocrites, skynheilige mense, buitenkant lyk hulle soos wit gepryste, wit geverfde grafte, maar die binne hulle, dis waar die doodsbene rond lê, dis daar waar Satan manifesteer, en dis hoekom die woord ook sê, in die dag voor Jesus Christus kom, sal mense die hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God, maar die woord sê, bly weg van sulke mense af, en dis hoekom jy weet wat, jy is of lou, of jy is warm, of jy is koud, jy moet 'n keuse maak, by God is jy reg of weg, jy kan nie die middel ronddwaal nie, en dis hoekom jy met die doop goed en reg verstaan, dat Jesus doop ons met die Heilige Gees, en hy het ons geleer om te bekeer, om ons sondes te erken, te bring daarvan af distansieer, gaan uit en sondag nie ween nie, verstaan jy, wat het veroorsaak geestelike regte wat Satan opeis, om jou aan te val, en siektes wat oor jou nageslag kom, en so hou hy kat en muis, speel hy kat en muis in jou familie, ja, jou oupa het miskien, hoe kan ek sê, iemand doodgeskiet in die Anglo-Boereoorlog, maar nou is daar 'n vloek van moord in jou bloedlyn, en môre sit jy met aborsies, môre sit jy met mense wat vermoor word in dorpe en stede of op plase, môre sit jy met mense wat selfmoord pleeg of daar frats ongelukke, en verstaan jy, daar's 'n doel en 'n rede vir alles, en jy soek dit nie, jy soek nie daai geestelike deure en regte oor jou lewe in Rina, dis verskriklik belangrik, nou wil ek jou ander ding vertel, as ons nou kyk na die doop, luister nou mooi wat ek vir jou sê, luister baie mooi, jy weet ek het al in my beginjare, my eerste 2.5 jaar van my bediening was alles 'n leerskool, was alles 'n opleidingsfase, kan ek maar amper sê. Weet jy, dan kom jy by mense en dan beklei hulle oor die klein doop en die groot doop en die een is reg en daai een is reg en so gaan hulle aan. En weet jy wat, nee, ek was in 2013 kom ek tot bekering die 11de van die 11de en die Here het hierdie ding toegelaat tot die 20ste Mei 2015. Dat ek vir jy sê, toe sit die Here my op my knie neer, en hy wys vir my waar word die foute gemaak, hy wys vir my die dwaalleer, hy wys vir my waar het ek foute gemaak, wat ek my ore uitleen aan valse profete, of weet jy, hierdie ou sê, die Here sê so, en die Here sê so, en ek staaf en bevestig nie, ek vat dit daai leen, en ek hardloop met hom, en ek verkondig en versprei dit, of, as jy tussen mense wat die Here dien, en profete, en die een lê jou die hande op, en die een dink hy is groter God as die ander, laat ek vir jou sê, ek het my vinger so verbrand, my huisgesin was geraak daardeur, en weet jy wat, op die 20ste Mei, ek sal dit nooit vergeet, 2005 toe verlos en maak die Here my vry van hierdie leen, en hierdie dwaalleer, en hierdie hande opleggings, en hy sê vir my, my kind, dis hoe jy die evangelie gaan verkondig, en ek kan vandag vir jou sê, weet jy wat, net met die doop, kan ek vandag vir jou voorbeeld, ek wil vir jou iets leer van die doop vandag, dat ons God is in volle beheer oor wie hy die Heilige Gees uitstort en wie nie, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, jy sal lees in Handelinge, ek wil net seker maak, is Handelinge 8 of 9, ek wil net gou seker maak terwyl ek met jou praat, jy sal lees daarso van Simon, jy weet, partykeer gaan die gedagte net by my uit, ek vra om verskoning, maar jy sal lees, dat hy, dat ek net 100% seker maak, ek vra om verskoning, dat ek nou, dat hy, Handelinge 8, ek vra om verskoning, Handelinge 8, sal jy lees daarso van vers 9 af, tot vers 25, sal jy lees van 'n man met die naam Simon, hy het ook gelowig geword, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang, en hoekom sê die woord van God, het hy nie die Heilige Gees ontvang nie, hoekom nie, want hy was verstrik aan sonde gewees, sy hart was met ons guns vergiftig, verstaan jy, jy kan het gaan lees, hy was verstrik aan sonde, dit was die hoofrede gewees, verstaan jy, nou, baie belangrik, toe die Here my in 2005 die verlossing vry maak van al hierdie dwaalleer en hande opleggings en lees en alles, toe sê vir my, Koert, as ons kyk na die doop, wil ek vir jou iets wys, ek, almagtige God en skepper van hemel en aarde, het volle beheer oor wie, waar, hoe en hoekom ek die Heilige Gees oor 'n persoon uitstort. Ek kan jou as baba 500 miljoen keer doop. Ek kan jou as 'n groot volwasse mens
200 miljoen keer binnen een swembad doop, as dit die Godse wil is dat jy die Heilige Gees ontvang, sal jy dit nie ontvang, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, en weet jy wat, toe die Heere dit vir my sê, Rina, toe staaf en bevestig hy dit, uit die woord van God, en wat hy aan my staaf en bevestig, dat hy in beheer is, oor die Heilige Gees wat oor iemand uitgestort het, en die eerste voorbeeld, wat hy vir my gegee het, was in Lukas 1 vers 14 en 15, daar sal jy lees, dat net soos Johannes die doper, word jy gebore met die Heilige Gees, in sy moeders skoot, was hy vervul met die Heilige Gees, baie belang, so daar die Heere vir my gewys, net soos Johannes die doper, kan die Heere, enige persoon, in sy moeders skoot, vervul met die Heilige Gees, want hy is in beheer van alles, hoekom, want hy is God, niks is vir hom onmoontlik nie, alright, Lukas 1 14 15, dis die eerste bewys, wat die Heere vir my gee, toe die tweede bewys, wat die Heere vir my gee, is Handelinge 10 vers 44 tot 48 daar ontvang heidense mense, Cornelis hulle, ontvang hulle die Heilige Gees nog voordat hulle eers gedoop is. Verstaan jy, Petrus het die evangelie daar aan hulle verkondig en soos hy die woord versprei en verkondig en vir hulle vertel wat Jesus gedoen het, kom die Heilige Gees oor daai mense, hulle ontvang die Heilige Gees nog voordat hulle eers gedoop is en hy sê, weet jy wat, hierdie mense die Heilige Gees net soos ons ontvang, wat keer ons om hulle te doop? So daar gee die Heere vir my die bewys, dat hy die Heilige Gees oor 'n persoon kan uitstort, nog sonder hy, nog voordat hy eers gedoop is. Alright, dis die tweede bewys, wat die Heere wys, hy is in volle beheer. En dan punt nommer 3, was Handelinge 19 vers 1 tot 6. Handelinge 19 vers 1 tot 6, daar lees ons van mense wat die Heere, hoe kan ek sê, wat gedoop is, hulle is klaar gedoop, maar hulle het nooit die Heilige Gees ontvang nie, en jy weet, ou Paulus kom daar by die Efese uit, en hy vraag, het julle die Heilige Gees ontvang, en hy sê, wie is dit, ons het nog nooit eer van hom gehoor nie, en hy bid tot die Heere, hy lê hulle die hande op, en toe ontvang hulle eers die Heilige Gees, so daar wys die Heere vir my, daar is mense klaar gedoop, maar het nooit die Heilige Gees ontvang nie, en die Heere gebruik sy gesalfde, wat hy bemagtig is, die krag wat hy vir elke van, vir sy gesalfdes gee, bid hy, Paulus bid tot die Heere, hy lê hulle die hande op, en dadelik ontvang hulle die Heilige Gees, en daar is die drie bewyse wat die Heere vir my wys, hy is in volle beheer oor die Heilige Gees, ons moet nie kerk speel nie, ons moet nie koeksisters en koffie drink en dink ons is God nie, ons moet net getrou en gehoorsaam wees aan die opdragte van God, ons moet die stem van die Heilige Gees kan hoor, ons moet luister wat die Heere sê, hoe moet die Heere jou stuur, hoe wil jy hom betrokke maak in jou lewe en jou besluite, hoe moet die Heere jou uitstuur en vir jou opdragte gee as jy nie eers met God kan praat nie, jy weet Rina, ek sê vir mense wat hier by my is, baie mense kom by my, dan sê ek vir hulle raak stil in julle gees en julle harte, vraag vir God te vraag, in gees moet jy antwoord terug ontvang, dan sê hulle vir my, maar Koert, weet, hulle sit met die mond vol tanden vir my, dan sê hulle, Koert, ons kan dit nie doen, en dan sê ek vir hulle, daar is jou probleem, dan is dit mense wat hulle Bybels ken, mense wat lief is vir die Heere, mense wat gereeld bid, maar hulle kan nie met God praat, en dan sê ek vir hulle, daar is jou probleem, jy kan nie sê wel by jou deur uitstap, vir jou groot klip kry in die erf, was om skoon, sit die klip in jou sitkamer, en dan bid en dien die klip, maar weet wat, hy praat ook nie terug met jou nie. Rina, ons dien een levendige, almachtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Een God wat met elke van ons een verhouding wil hee. En God praat uniek en hy werk krachtig uniek dier elke van ons. Dier visioene drome, dier sy stem, dier sy woord, dier ons medebroers en sisters in die een lichaam van Christus. Kan die Heere krachtig dier ons allemaal werk. Selfs dier die natuur waar die Heere intree en optree. En dit waar ons mense mis, dis een belofte in Godse woord. Jesus het gesterf daarvoor. My skape sal die herderse stem kan hoor, en weet jy wat, daar waar jou stem stil is, wat jy nie Godse stem kan hoor nie, partykeer is dit beproewense verdrukking en tydperke en aanvalle wat toegestaan en toegelaat word, hoekom? Om jou geloof in Jesus Christus te laat val, om te dink God het sy rug op jou gedraai, en dis alles 'n leen van Satan, Hebreër 13:5, die Heere sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie, so is baie belang dat jy mooi sal luister wat ek vandag vir jou wil sê, jy moet weet waar hierdie dinge vandaan kom, want as die enige van Christus, om 'n Christen te wees is nie een one man show nie, verstaan jy, Christuskap stop nie by jou nie, as jy in jouself gesterf het, die Heilige Gees ontvang, word jy deel van die geestelike lichaam, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, dit is een geestelike lichaam, in die geestesrealm, en die woord sê,
Die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook in die neus nie, en as een het lei, lei ons almal saam. Verstaan jy 1 Korintiërs 1 vers 10, is dit hard en duidelik, dat die Here sê vir ons, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees, jy, ons moet eensgesind wees. Wanneer is ons eensgesind? As ons leer om ons monde te hou, stil te bly, en toe te laat, dat die Heilige Gees die praatwerk doen, maar ons laat dit nie toe nie. Is te veel mense, wat die eie ek is, hulle God, me, myself en I, en verder gooi Satan net meer hout en petrol op die vuur, ons wil nie luister nie, en elkeen is op sy eie besonne broeke, brieke, wat hy hardloop en hulle luister na die stem van die God. Dis hoekom daar soveel verskillende kerke is. Dis hoekom daar soveel leerstellings, dwaalleerstellings is en allerhande genade leerstellings. Glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe. Ek het eendag vir 'n persoon gesê, onthou net, Satan glo ook in Jesus Christus. Satan weet dat Jesus die seun van God is. Maak dit dat Satan hemel toe gaan, beslis nie. En dis wat ek vandag vir jou sê, die woord sê bekeer, jy moet van jou sondes kan wegdraai, jy moet wegdraai van die sonde af, God is heilig, ons moet heilig lewe, Hebreërs 12:14, weet jy wat, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie, wat is heiligheid, die eindproduk van gehoorsaamheid, leer om Angus Bach in ons, en dit ek wil vandag vir jou sê, ek stem 100% saam met hom, ek het vir hy man die wereldse respect, ek is so lief vir hom, ek het soveel respect vir hom, ek bid so baie vir hom en sy span en sy familie, want hulle doen fantastiese werk hier buite, so ek hoop jy verstaan en weet, so ek kan jou 500 miljoen keer onderdompel, ek kan jou 500 miljoen keer as baba doop, op die einde van die dag het God die laaste sê oor wie, waar en hoe, hy die Heilige Gees oor 'n persoon uitstort. Dis nie vir ons om God te speel en meneer te wees en dink ons weet alles nie. Ons moet na die stem van die Heilige Gees kan luister. Dit is kritiek en baie, baie belangrik. So ja, Rina, ek glo en vertrou vandag dat jy ook my gees, my hart hoor en verstaan. Jy moet onthou dat jou kinders is tot hulle 18 jaar oud is, as hulle onder die saligheid van die ouers. Dis wat die Bybel hard en duidelik sê, onder die saligheid van die ouers. Jy is verantwoordelik vir jou kinders, en dis waar die kleindoop ingaan. Jy as ouer gaan staan in die kerk en sê, sien julle hierdie kinders, my God in die hemel vir my hierdie kinders gee, en ek gaan hierdie kinders groot maak tot lof en eer van die Here. Ek maak daai belofte aan die Here. Ek vat verantwoordelikheid vir my kinders. Dis hoekom die Here vir my geleer, kleindoop, grootdoop, maak jy aan hom saak, dit gaan oor wat in die hart aangaan. Wat die probleem is met die kleindoop, is baie kere raak kinders weg van die, weet, ouers skei en hulle beweeg weg van die kerk af, hulle hou nie by hulle beloftes nie, en daai kinders val heeltemal uit die bus uit en hulle lewe weg van die Here af. Maar op die einde van die dag, as jy jou kind deurtrek, kom hy tot by aanneming en voorstelling, en uit sy eie mond, hy sê vir die Here, hy sê vir die hy sê vir die getuies in die kerk, sien julle my hand, sien julle my mond, dis my keuse om die Here as my verlosser en saligmaker te aanbid en dien, en dan is die sirkel in hulle oor totaal en al voltooi, wat daai kind die Here uit sy eie mond uit aanneem, en die ouers het by hulle belofte gehou, om daai kind groot te maak tot lof en eer van die Here, waar ander kerke dit weer anders te doen, hulle seën die kinders in, en op die einde van die dag wanneer daai kinders groot genoeg is, om hulle eie keuse en besluite te maak, dan onderdompel hulle daai kinders, soos jy geonderdompel is, maar die grootste fout wat in ons kerke gemaak het, 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke, sonde belydenis word nie gedoen nie, daar word nie bevryding gedoen nie, om die waar sê weet mense nie eers wat is sonde nie, want niemand leer hulle dit nie, ons sit daar en eet koeksisters en drink koffie en ons het hierdie oppervlakkige manier van kerk speel hier buite en ons kom hier by die job uit. Hier kom ek vertel jou iets, daar is een manier om Satan se regte oor 'n persoon, oor 'n gesin, oor 'n familie, oor 'n land, oor 'n regering te breek. Daar is een manier, en dis deur sondebelydenis en bevryding. Klaar, daar is geen ander manier, jy kan vir 80 miljoen ure aan een sit en bid en lofprys, jy kan vir 80 miljoen ure bid, jy kan vir 80 miljoen ure vas, jy moet die regte van Satan breek, God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, hy het nie witbroodjies nie, hy is nie aanneme van 'n persoon nie, en net omdat jy sê jy is 'n Christen, beteken glad nie, God sal jou kan kies nie. Rina, daar is een manier hoe jy die geestelike regte van Satan breek, en dis deur sondebelydenis en bevryding. Klaar, dis waar oor alles hier buite gaan, oor God en Satan, lig en duisternis, leen en waarheid, reg en verkeerd, so kan ek aangaan, Jesus en Satan kan nie op in bed lê en slaap, jy is of reg of weg, as jy in die middel het, sê die woord van God in Openbaring 3:15-16, sal God jou uit sy mond uitspoeg, en weet jy wat, jy is 'n lewende getuie
van dit wat ek nou vir jou sê, want jy die pad in jou lewe gestap, jy kan het sien, jy kan het ervaar en beleef, jy roep na die Here, jy glo in die Here, jy is geonderdompel in die Here, jy kerk toe gaan, maar die krag van God is die daar, en Satan speel kat en muis, vanaand word jy gebrand, jy word geteister, jy word seer gemaakt, jy word verkrag, jy word geestelik gesodomiseer, jy verstaan jy, mense stap in jou huis en in gees met astraalprojekties en doen allerhande voodoos en allerhande nonsens, dit is gemors, dit is uit die put van die hel uit, en dit is ook om jy kan praat, jy het ervaring, jy het een story om te vertel, wat niks en niemand van jou kan wegvat nie, jy het ervaring, dit wat uit my mond uitkom, kan jy as een lopende instrument en getuie op die tafel sit en sê, so waar is vooral God in die hemel is, dit is absoluut, absoluut die waarheid, ons mense speel kerkie buiten, ons het een oppervlakkige manier hoe ons die Here aanbid en dien, en dis ook om ons land so lyk, dis ook om die wereld so lyk, en dat story, daar is een manier hoe jy dit breek, dis die sonneblys en bevrijding, vir die laaste 8,5-9 jaar in my lewe, is ek Godse plate speler, wat ek hoeveel keer vir mense sê, bekeer, draai terug, gaan vir bevrijding, kry jou siel, geest, vlees, verlos en vrygemaak van die ketting van sondes, ek leer mense opstaan of vies wat sonde is, ek maak leerstelling, maar jy weet wat, jy praat teen dakke vas, jy praat teen mure vas, en die mense wil nie luister nie, as ek my hele bediening kan opsom in 9 jaar, mense wil nie luister nie, of hy die president van Suid-Afrika is, of hy 'n leier in die synode is, of hy 'n dominee pastoor, 'n profeet is, of hy 'n gewone christen kind van God hier buiten, hulle wil nie luister nie, maar op 'n saterdag is dit braai en party en jol en keier, dan praat almal hierdie land negatief en sleg, en dinge is so, en die ene is so, en die ene, hulle verontskuldig hulle self, en hulle vergeet om die vingers na hulle self toe te kyk, omdat hulle nie ore het nie, omdat hulle met 'n halwe waarheid bedien word in ons kerke, dis hoekom selfs ons kerke, kyk hoe val ons kerk uit mekaar, mense is nie meer lus om kerk toe te gaan nie, want daar is geen geestelike krag in die kerke nie, weet jy wat, dit is 'n godsdienstige ritueel van 'n uur daar sit, 'n koppie koffie en 'n koeksister en ek wil op sê hypocrisie, skyn heilige wat ons daar ja en amen en liefde vir almal vertel, hoe gaan ons hemel toe, as ons daar uitstap, is ons twee verskillende mense en hou Satan partykie, dis hoekom dinge lyk soos dit lyk, maar op einde van die dag, net tyd sal leer, en mag die Here sy perfekte wil geskied. Jy vra ook, en jy vra en vra vier, die vrou wat haarself ontbloot het, die vrou wat God gelaster het, wil jy vir my sê dat deur demoniese magte binne haar kan sy nie die verskil tussen goed en sleg onderskei nie, soos sy kan glad nie die erns van haar sonde, haar optredes, uitsprake verstaan nie, soos sy is so in die mag van Satan vastgevang, dat sy nie werklik beheer oor haarself het nie. Verstaan ek jou reg? Dit is precies hoe my sonde met die pendulum ook gewerk het, ek het nie geweet, het is verkeerd, voordat iemand my vermaan het, dat het verkeerd is nie, ek kon nog steeds die keuse uitgeoefen het, om dit te stop, en nie weer te doen nie, al het Satan my baie aangeval, om het wel weer te doen, tot vandag toe, sonder bevryding, kon ek dit wel weerstaan, tot waar het ons dan beheer, oor ons eie keuses, besluite en dade, jy weet ou Rina, dit is 'n fantastiese vraag daar, en ek glo dat, jy weet, die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, en dat ek vir jou sê, ons het baie wysheid kennis, maar dat ek vir jou sê, die grootheid en mag van ons God, kan ons, het ons die beheer oor nie, jy weet, as ons kyk na Simon Petrus, hy het vir Jesus, ek bedoel, Simon Petrus het Jesus sy wonderwerke ervaar en beleef, sy geneesing, sy bevrydings, en hy het saam met Jesus beweeg, en tot op die einde het hy nog vir Jesus sê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf, en Jesus het omgedraai en gesê, weet jy wat, voor die daai handkraai, gaan jy my 3 maal verloon, en het het precies so gebeur, en so uitgewerk, en weet jy wat, daar die Here vir my gewys, jylle dink jylle is in beheer, jylle is nie in beheer nie, en dit is waar die grootheid van God, die absolute groot rol speel, in jou gees, in die pad wat jy saam met die Here stap, dis ook om jy geestelik en vleeslik, volgens 2 Korintiërs 7 vers 1, verlos en vrygemaak moet word, dat jy in volle 100% suiwerheid en heiligheid lewe, maar ook, dat jy in jouself sterf, jy moet minder word, God moet meer word deur jou, en dit is hoekom, jy is eindelijk op die einde van die dag, die eindproduk van ongehoorsamheid, hoekom, omdat jy nie geleer is, wat is reg en verkeerd, in die kerke nie, verstaan, jy is nie vermaan en gewys, luister, as jy sulke goed doen, dit is verkeerd in die oog van die Here nie, en dit is hoekom jy
maar beweeg het en deel van die stroom van die wereld gewees het en in daai kanale ingevang het en eintlik het die Satan maar net meer klip en bagasie op jou skouers kom pak en geestelike regte oor jou siel, gees en vlees verkry. Maar op die einde van die dag, die volle suiwerheid bereik jy wanneer jy wortels, waar al die wortelprobleme in jou lewe heeltemal verlos en vry, wat Satan absoluut geen reg en seggenskap oor jou het nie. Jy weet in my ervaring met bevryding, wat ek met mense gewerk het hier buitenkant, as jy met demoniese bevrydings werk, vir al die agressieve type bevrydings, wat die demon manifesteer, wat Satan kragtig deur mense praat en manifesteer, dit is asof daai persoon donker word, hy het geen beheer as daai gees begin deur hom manifesteer nie, verstaan jy, dit is asof dit swart word voor daai persoon, wat die gees manifesteer uit sy, hoe kan ek sê, die centerpunt van sy hart, sy siel uit, wat daar geestelike regte van Satan oor daai persoon se lewe het. Ek het my ervaring daarvoor, wat ek kan onderskei, wat ek geleer het in my 8.5 jaar, is dat baie kere as 'n ding so manifesteer, bose gees uit iemand uit, wat hy nie beheer het daaroor nie. Verstaan jy, dis asof hy blank word, dis asof dit donker word voor hom, en daai bose gees kom oor hom en vat oor in sy lewe. Hoeveel keer het jy al gehoor van mense wat ander vermoor en dan staan hulle in die hof en dan sê hulle, weet jy wat, op die ingewing van die moment het dit net gevoel, ek het nie beheer daaroor, dis asof ek nie beheer gehad het nie, en ek het in die ingewing van die moment het ek iemand doodgekap of vermoor en het ek net donker geword, ek het net swart gesien en my kop het uitgehaak. Baie mense staan in die hof en sê, hulle weet nie wat oor hulle gekom het nie, dit was nie hulle self nie, dis asof hulle nie keus is, of hulle nie self die keus en besluite kon gemaak het nie, en dit is waar Satan intree, verstaan jy, die geesteswereld is verskriklik baie diep, en ek sê altyd, ja, deur beproewings en verdrukking kan enige een van ons gaan vir Jesus Christus, ons kan ons kruise optel en die pad stap, maar ek kan vir jou sê, as daar geestelike deur in jou lewe oop is, waar Satan 'n absolute groot geestelike reg in jou lewe het, kan hy deur jou manifesteer, en op die ingewing van die moment, kan jy besluit, weet jy wat, ek is vandag so depressief, ek gee op, ek gaan nie verder aan nie, en jy pleeg selfmoord, verstaan jy, dan sit daai depressie wat oor jou kom, daai negativiteit, dood wat oor jou kop hang, daai donkere, daai saad van duisternis wat in jou hart val, wat jou aftrek, om daai besluit te neem, en sê, ek kan nie meer verder aangaan, ek is moe vir die lewe, en jy drink pille, of jy skiet jouself, of jy hang jouself, of jy sny jou polse, ek bedoel, dit kom nie van Jesus Christus af nie, dis alles bose geestelike manifestasies en aanslagte van Satan, nie net geestelike, maar ook in en om jou, wat daar geestelike regte oor jou lewe het, en dis hoekom God is 'n regverdige regter in die troonkamer, hy sal niemand se kant kies nie, hy is regverdig, en dit wat Satan doen, hy eis regte op, en God sal toestaan en toelaat as dit sy wil is, en dis hoekom ek moet vir jou sê, as God sy rug op die mensdom draai, en hy word toon, dan sal hy sal van hierdie aardbol afvee met 'n kwessie van een woord wat hy spreek, al wat ons mense nog laat aangaan elke dag, is die genade en die barmhartigheid van God, so ek wil vir jou sê, dat op die ingewing van die moment, onthou net, ek ken nie daai vrou nie, ek weet nie of sy ooit in haar lewe kerk was, ek weet nie of sy 'n satanis is nie, ek weet nie of sy glo in Jesus Christus, of sy ooit die Bybel ken nie, ek weet nie hoe sy groot geword nie, maar dit is duidelik aan haar optrede, dat sy nie weet, dit is 'n absolute gruwel in God se oë, dit is 'n sonde wat totaal en al onvergeefbaar is, as jy 'n egte suiwer kind van God is, wat in suiwerheid en heiligheid, maar sy is so blind en doof, en dit is wat die woord sê, daai skrif hier, Romeine 7:20, wat die Here sê, as jy sonde doen, wat jy nie wil doen nie, dan is dit nie jy wat die sonde doen nie, maar die sonde wat dit deur jou doen, alright, Romeine 7:20, en dan Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde, so in geestelike taal, jy is 'n slaaf van Satan, so Satan misbruik jou as 'n vesting, om sy vuil werk te doen, vandag gaan slaap jy as 'n meisjekind by die ou, môre kom in 'n ongeluk, of hy beweeg jou, en dan gaan slaap jy weer by die ene, en dan gaan slaap jy weer by daai ene, en eindelik is jy die slegte vrou, wat Spreuke 5 en Spreuke 7 vers van praat, verstaan jy wat jy mans uitlok, deur jou
terggees, deur jou perversiteit, wat jy jouself nie heilig en rein hou nie. Verstaan jy nou, slaap jy by elke tweede man rond die buiten. Dit geld natuurlijk vir mans ook, maar so gebruik jy Satan jou, om natuurlijk in gees jou te koppel, mense te koppel, allemaal wat saam met jou slaap, in gees te koppel, en ons mense is te blind en doof om het raak te sien. Dis hoekom die wil van God, die kracht van God, is die heilige gees in jou lewe, het jy die heilige gees van God ontvang, dis die heilige gees, verstaan jy, die geestelike heilige gees, wil nie saam met jou rondhoer en homoseksualiteit beoefen en jou sabbatdag onheilig en dwelms gebruik en afgodsdienst beoefen en pornografie kyk en saam met diere seks hê en sulke type goed, die God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en dis hoekom 'n boom word aan sy vrugte geken, dis hoe Jesus ons geleer het, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie, en dis hoekom as 'n persoon vir my sê, ek glo in Jesus Christus, maar hy het geen respect vir sy sabbatdag en hy doen besigheid op sy sabbatdag, of hy gaan speel sport, of gaan kyk sport, of na sangkunstenaars, en hy kyk, hy gaan restaurante toe, en shopping malls, en hy doen alle wat hy nie moet op die dag doen, dan vertel het vir my, sien jy die persoon, daar is rooi ligte, daar is 'n probleem, vertel jy, want hy is, as directe vertegenwoordiger van Godse koninkryk, moet ons altyd die voorbeeld kan stel, ons moet vir mense kan wys, sien jy, daar is 'n kind van God, daar is Jesus Christus, dit is hoe 'n kind van God handel, en Jesus Christus het altyd sy vaderse woord, en opdracht te gehoorsam, he didn't bend the rules, he didn't compromise, hy het nie geswaai en draai in die woord van God, hy het die Bybel uitgeleef, die Bybel was die fondament, riglyn en kompas van Godse woord en van Jesusse lewe, en dis hoekom ons diensknegte is, liglampe, ligdraers moet wees as directe verteenwoordigers van God en sy koninkryk, so baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, ek kan ook vandag besluit, ek gaan nie meer, hoe kan ek vir jou sê, ek gaan nie meer dit doen nie, ek gaan nie meer dit doen nie, en weet jy wat, baie kere oorbrug jy dit, verstaan jy, baie keer oorkom jy dit, jy doen dit nie weer nie, verstaan jy, maar dit maak nie van jou, nou is jy perfect skoon nie, dit gaan oor, jy moet in suiwerheid en heiligheid kom, foute en swakheid sal daar wees, die woord sê, daar sit een wat goed is, dis die vaar wat in die hemel is, maar ons moet elke dag in geregtigheid en heiligheid kan lewe, Jesus is ons rolmodel, en die woord leer voor ons wat reg en verkeerd is, dat is 'n absolute groot verskil, as jy weet wat sonde is op die einde van die dag, want jy het dit gehoor, jy het dit gelees, hier het ek het op die tafel vir jou gesê, daar die dominee pastoor predikant, wat het vir jou gesê, dit is verkeerd om dit te doen, en weet jy wat, omdat jou keuse was om nader aan die Here te kom, het jy gesê, weet jy wat, ek wil nie meer sterre lees nie, ek wil nie meer deel van die pendeling wees nie, want jy het dit gehoor, verstaan jy, die Here het deur 'n persoon gespreek, uit die woord van God wat gesê, dit sal kol te die Here hou nie van nie, en dis hoekom jy dit gestop het, maar daar was ook ander goed wat hy vir jou gesê het, van jy mag nie egbreek pleeg, jy mag nie oorspel pleeg nie, weet jy wat, jy moet jou sabbatdag heilig, en dan het jy nog platant aangegaan, en nog steeds in die sondes gaan lewe, verstaan jy, so ou moet baie versigtig wees, om self te oordeel, of self die scheiding te trek met jou hand, met jou vinger, en dis hoekom, jy weet wat, daar sit een wat jou hart ken, en dis die Here Jesus Christus, op die einde van die dag, is ons ligdraers en boodskappers gesalf is bemagtig deur die krag van die Heilige Gees om die woord te spreek. My werk is om te praat of mense luister of nie. Verstaan jy, baie mense se koppe is so hard soos diamantesinne en dit is jy weet die Here se woord is so duidelik in die verband, ek wil regtig vir jou uitnooi as jy klaar hierna geluister het, gaan lees bietjie daarso Jesegiel 3 vers 4 tot vers 11. Dan sal jy sien, my werk is om te praat of mense luister of nie, want baie mense se koppe is so hard soos 'n diamantsinne. Verstaan jy, jy kan met hulle praat, hulle is 'n weerbarstige volk. Maar jy weet wat, as hulle nie wil luister nie op die einde van die dag, is hulle hulle eie grootste vyand. En al wat Satan doen, terwyl jy in sondes lewe, terwyl jy volhard in jou sondige natuur, sit hy maar net meer klippe, en verstaan jy, hy sit maar net meer hout en petrol op die vuur, want op die einde van die dag, sy doel op aarde is om vir God te bewys, hy is beter as God, dis Satan se plan, want ons as kinders, skepperswerke van God, is amper soos tennisballe, verstaan jy, en alles hier buite gaan oor die siel van die mens, en as jy God werklik lief het, as jy Jesus werklik lief het, sal jy sy woord gehoorsaam, so baie, baie belangrik, ek sê vandag vir jou, vir alles daar, 'n bose mag in jou lewe is, maak hy jou blind en doof, want hy kom op in jou siel, ek het gesien in bevrydings, hoe so 'n persoon,
manifesteer, en daar waar hy manifesteer, het hy glad die beheer oor sy optredes. Dit word swart, dit word blank vir so 'n persoon. Dis my persoonlike ervaring van bevrydings, wat het baie agressief geword het, en dis hoekom dit ook 'n persoon was, daai boosheid uit hulle uitgedryf is, as hulle geestelik so moeg en uitgeput, en dis ook belangrik, dat jy die bose mag in die persoon sal bind natuurlik met die driedubbele tou van Prediker 4 vers 12, want daai geestelike mag kan ook daai liggaam seer maak, verstaan jy, want dan is dit Satan wat deur daai liggaam manifesteer, en partykeer kan hy daai liggaam seer maak as jy dit nie bind nie. Dis hoekom dit gaan alles oor gehoorsaamheid, gaan alles oor wat die Here ons leer, hoe om dit te doen natuurlik, want ek kan vir jou sê, daai seun wat God so gelaster het in die dorp in die Vrystaat, daar waar daai reg gevat het, daai ouetjie het nie geweet toe die Here hom verlos en vrymaak. Die Here, daai persoon het nie geweet wat omtref toe die Heilige Gees daai ou vrymaak, en daar het ek gesien die demoniese mag wat deur daai persoon kan manifesteer. En ek sê vir jou, met Satan binne 'n persoon, hy kan jou gebruik as vesting om te moor. Hy kan jou gebruik om mense te verkrag en kinders te betas en te molesteer en te ontvoer en al daai dinge. Dis presies so. Satan kan jou gebruik om mense dood te slaan en te vervloek met okkultes en astrale projekties te beoefen met alles van die okkulte. Die duivel, hy moet nooit sy mag onderskat nie. Ek sê vir jou, ons God is almagtig, maar die Satan is net so magtig. Hy baie mense het hom geonderskat en baie mense tot 'n val gekom omdat hulle onderskat. Jy moet nooit die mag van Satan onderskat en altyd na die stem van die Heilige Gees luister. Onthou, ons beklei 'n onsigbare vyand, 'n onsigbare vyand wat in die hemel was. Ons sigbare vyand wat vir God ken, ons sigbare vyand wat homself hoor en meer arrogant geag het om hom bo God te stel, en dis die vyand wat ons beklei. Moet hom nooit in jou hele lewe onderskat nie. Hy het vir baie konings en leiers en profete ore aangesit, hy het vir baie kinders van die Here tot 'n val gebring, en mense wat baie naby aan die Here gelewe het, en dis hoekom ons moet nooit die mag van Satan onderskat nie. Hy is baie slinks, hy is agterbaks, en dis hoekom Jesus hom beskryf het, hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Jou vraag 5 van my, baie mense hier buite het nog nooit van God gehoor nie, baie het nie Bybels nie, baie het ook nie die wette en gebooie nie, nog nooit die Bybel gelees, maar toch sê God in sy woord dat hy sy wette en gebooie in ons harte sal skryf en dit in ons gedagte sal vaslê. Volgens my behoort hulle dan te weet wat reg en verkeerd is, hulle behoort te weet wat sonde is, of verstaan ek dit verkeerd. Jy moet onthou, hoe die woord sê in Romeine 10, 14 en 15, hoe jy kan nie in Jesus Christus glo as jy nie van hom gehoor het nie, en hoe moet jy van hom hoor as iemand die komende jou vertel van hom nie, en dan die ander ding, hoe kan iemand gestuur word as hy, hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie, verstaan jy, Romeine 10 vers 14 en 15, en dit is baie belangrik, jy moet onthou dat as jy in niks glo nie, het jy nie rede om te glo nie. Ek sê altyd, jy moet glo in dit wat jy glo, en dit wat jy glo, moet jy kan gehoorsaam, jy moet getrou kan gehoorsaam, maar ek sê altyd vir mense, hoe wil jy van iemand praat as jy hom nie ken nie, verstaan jy, hoe wil jy mense vertel van iemand, hoe wil jy jou ervarings met iemand deel, en getuienis op die tafel sit, en mense vertel, van weet jy wat, jy sê daar is nie God, jy is 'n ateïs, weet jy wat, jy glo in iets anderste, ek glo in dit wat ek glo, en dit is hoekom ek het sê, want ek het 'n verhouding met hom, ek praat met hom, my skape sal die herder se stem kan hoor, weet jy wat, as jy daai verhouding, wat die Here deur visioene, drome met jou praat, en dat hy in jou gees, en jou hart, jy kan jou deel maak van die besluite wat jy maak, en jou finansies, en jou werk, en jou gesondheid, en jou huwelik, jou gesin, jou kinders, jou seksualiteit, jou verhouding met God, as jy die Here kan deel maak, met hom kan praat, en hom op daai gebiede aanbid en dien, sal jou hele lewe verander. Ja, God sal sy wette, God sal sy gebooie in jou hart vaslê, en op jou hart skryf, en in jou gedagtes vaslê, maar dan moet jy die Heilige Gees ontvang, maar jy moet ook kan glo in Jesus Christus, want hy is die enigste weg, waarheid en lewe. Niemand kom na die Vader
genade behalwe deur hom nie. God kan jou mos nie sy wette en sy gebooi op jou hart skryf en in jou gedagtes vaslê as jy glo in Satan of jy's in allerhande ander gelowe vasvang. Jy glo nie in Jesus Christus nie, jy laster Jesus, jy praat nie herhalend en disrespekvol van ons Vader in die hemel en verstaan jy of jy's 'n ateïs wat nie glo in hierdie nonsens nie en alles wetenskaplik probeer bewys en die Big Bang het ontplof en toe die wêreld daar, jy weet jy's ouens wat absoluut geestelik blind en doof is. En dis hoekom die woord leer vir ons terwyl ek met jou praat in 1 Korintiërs, ek wil daai skrif terwyl ek met jou praat gou daai skrifie kry wat die Here sê dat nie almal het wysheid ontvang natuurlik nie, maar die skrif wat ek soek is hierdie skrif van 1 Korintiërs 2 vers, jy kan 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 16 kan jy gaan lees, dat nie almal sal die geesteswereld verstaan nie. Verstaan jy, Romeine 8, 5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Maar hierdie skrifie wat ek nou vir jou gee het, 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 16, sê hart en duidelik vir jou, jy sal die dinge van die gees nie verstaan nie, as jy nie die gees van God binne jou het nie. En dis baie belangrik, ja, as jy die Heilige Gees ontvang, sal God jou lei in waarheid, en hy sal jou versterk, hy sal sy wette, sy gebooi in jou hart, want as jy na die stem van God luister, wat met jou praat in jou gees en jou hart, kan jy vandag na die Here toe gaan en sê, Here, ek wil asseblief pornografie kyk, is dit reg met jou? Dan sal die Here sê, my kind, die woord sê, as jou oë jou van my afvallig maak, ruk het uit as wat jou hele liggaam in die hel beland. Verstaan jy, of die woord sal vir jou sê, jou oë is die venster van jou siel. As jou oog donker is, hoe donker moet jou liggaam nie wees nie. Verstaan jy, die oog is die vensters van jou hart, van jou gees, van jou siel. En dit is baie belangrijk, jy sal vir die Here sê, Here, ek wil vandag asseblief na die waarseer toe gaan, of ek wil na Sangoma toe gaan, of 'n toordokter, of 'n waarsêry of 'n fortuinverteller of na medium toe, hier moet baie mediums, dan praat hulle met dooie mense of hulle roep dooie mense op of hulle praat met dooie mense, dan sê jy vir die Here as jy God se stem in jou gees en jou hart kan hoor, Here, ek gaan nou vandag wil ek na daai medium toe gaan of na daai fortuinverteller of weet jy wat, ek wil gou Vader na hierdie Sangoma toe gaan. Here, kan ons dit doen? Dan sal die Here sê, my kind, volgens Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 sê die Here, jy mag dit nie doen nie. God verafskiet dit. God verafskiet enige vorm van valse geloof en afgodsdienst. En dit is baie belangrik dat ons mense die Bybel ken, dat ons die riglyne van die woord van God ken, want ons kan nie dobbel nie, ons kan nie ons vertroue in mense stel en nie in God nie. Dis hoekom die Bybel leer jou dit en dis wat die Here daardeur bedoel. As God se gees in jou praat, as God se gees deur jou spreek, jy kan Romeine 8 14 gaan lees, wie hulle deur die gees van God laat lei is kinders van God. Jy kan ook Galasiërs 5 vers 17 gaan lees. As ons deur die gees van God laat lei, val ons nie meer onder die wet nie, want dan die gees van God in ons gees, in ons hart, vertel ons wat is reg en verkeerd. Jy luister na die stem van God en die Bybel, die wet en gebooi sal in jou hart vasgevang is, want jy sal die Here vra, Here, ek luister na jou stem, kan ek maar my Sabbatdag onhou, sal die Here sê, die Bybel sê, die vierde gebod, jy moet my die Sabbatdag heilig hou. Verstaan jy hoe ek bedoel, hoe die Here se gees, sy wet en gebooi in jou hart vaslê, of skryf en dit in jou gedagtes vaslê, want die Heilige Gees praat in jou gees en jou hart, en die gees sal jou lei in waarheid, hy is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, die Bybel, maar die woord sê ook, my skape sal die herder stem kan hoor, en dis hoekom voor jy uit die boot uit klim, moet jy weet wat is reg en verkeerd. Voor jy die boot uit klim, moet jy kan seker wees die besluite wat jy maak. Het help jy hardloop 10-3 op die water en besef jy, o Vader, nie, hierdie was die verkeerde keuse, dan wil jy omdraai en op die water weer terug hardloop boot toe nie, want dan gaan jy sink en jy gaan verdrink. Onthou, ons is mense, ons het swak kere, ons het foute, maar dit is belangrik dat ons hart streef om God te behaag en ons moet ons Bybels lees, ons moet ons Bybels kan ken en verstaan. Onthou net die gees dieptes wat daar is God versterk ons en hy vat jou al dieper en dieper, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval, en dis ook om almal van ons het verskillende geestelike dieptes, verstaan jy, hoe nader jy kom aan Jesus, hoe meer gaan Satan jou aanval, en dis ook om dit belangrik is om die Bybel te ken, maar ook om te weet wat sonde is, anders te kom daai demoon terug en hy bring 7 slegter saam met op, by einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin, so sê die Bybel sal het gaan met die slegte mense van vandag, en dis ook om bevryding
daar is vir mense wat desperate is, mense wat regtig, dit is nie vir enige persoon nie, as jy in suiwerheid en heiligheid kom, moet jy daai Bybel volledig kan getrou gehoorsaam en die woord kan spreek, jy moet dit kan uitspreek, jy moet dit kan uitleef, jy moet die sonde dood kan leef en jy moet die sonde kan sien vir wie en wat dit is, en jy moet getrou gehoorsaam saam met die Here die keuses en besluite. Dis nie 'n maklike werk nie. Moenie dink dis maklik nie. Dis harde werk om 'n Christen te wees, veral as jy voorstap en opstaan vir geregtigheid en regverdigheid. Soms is jy verskriklik onpopulêr omdat dit 'n invloed het op jou kinders, omdat dit 'n invloed op jou familie, jou vriende, jou ouers, jou kennisse, mense wat jy ken, almal wat op jou pad stap of wat jou paaie kruis. Kyk na jou, jy's 'n lopende instrument, jy's 'n voorbeeld vir baie mense, al praat jy nie 'n woord met hulle, en dis hoe jy lewe, die voorbeeld wat jy stel, dat weet jy wat, daar's 'n ligdraer van God se koninkryk, kyk, ek sien die Here se seën oor sy lewe, en God is baie lief vir hom, en hy staan op, weet jy wat, jy wil mos eendag voor die Here kan staan, nie skaam wees op die manier hoe jy geleef het, of die manier hoe jy opgetree het en jou werk vir die Here gedoen, jy wil weet, jy het jou heel beste gedoen vir die koninkryk van God, so ja Rina, dit is maar, die antwoorde wat ek vir jou wil gee vandag, vir wat jy vir my gevra het, en ek glo en vertrou my gees in my hart, dat ek jou volledig geantwoord het, soos die Here dit vandag natuurlik op my hart kom lê het. Daar is nog net een ding wat ek graag net wil bylaas, by dit wat ek vir jou gesê het. As ons kyk met Judas Iskariot, ons weet hy het met die beursie gewerk en ons weet hy het met die geld gewerk en ons weet hy het lang vingers gehad, hy het van die geld verkoos. Maar ons weet, vooral by die nagmaal, toe die nagmaal ingestel is, toe Jesus die brood vir hom gee, en vir sy disciples sê, iemand gaan hom verraai, en op die einde van die dag, toe hy die brood vir hom gee, toe vaar die Satan, die Bybel sê hard en duidelik, toe vaar die Satan in Judas Iskariot in, en van daar af het hy natuurlik vir Jesus gaan uitlever vir 30 stukken silwer, maar op die einde van die dag, na hy die tuin van Getsemane, wat Jesus in gevangenis, in hegtenis geneem is, het hy natuurlik spyt gekry, hy daai muntstukke gaan teruggooi daarsof vir die hoofpriesters en op die einde van die dag sê hulle hy het homself gaan hang, hy het selfmoord gepleeg, maar wie het in hom ingevaar? Satan, verstaan jy? En dis baie belangrik, toe Satan in hom was, het Satan hom gedryf, ja, hy tot sy sinne gekom, wat hy besef, hy het 'n fout gemaak, maar die Satan was klaar deel van sy lewe, en dit het hom, hy het nie antwoord gesien nie, hy het nie lig gesien nie, hy het nie hoop gesien nie, hy het op sak en as, op einde van die dag, hoe kan ek sê, opgeëindig, en hy het selfmoord gaan pleeg, en weet jy wat, op die einde van die dag was dit ook skriftuurlik, maar dis alles geprofeteer, verstaan jy, dit is profesie wat homself uitgespeel het, deur Judas Iskariot se swak keuses en besluite wat hy gemaak het, maar dis ook profesie wat hom ons het profesie gesien afspeel, in daai, ons weet dat Jesus se kruisiging, en hoe sy klere van hom afgeloot is, En dis alles geprofeteer deur groot profete en klein profete in die Ou Testament. En dis wat outomaties gee, profesie speel homself af. Net soos profesie vandag homself afspeel met alles wat Jesus geprofeteer het. Jesus het al daai tyd gesien, hoe gaan die eindtye lyk? In Matteus 24:25 gaan al die ander evangelie boeke, selfs in die boek Openbaring, hy het alles gesien uitspeel hoe dit gaan wees. Volke en nasies sal teen mekaar in opstande kom, koninkryke sal teen mekaar in opstand kom, ouers en kinders sal mekaar doodmaak, verstaan, jy sal uitgelewe word, en geregs oor ons, jy sal gehaat word, en die liefde by baie sal verkoel, maar wie die wet gehoorsaam en tot die einde volhard, sal die ewige lewe ontvang, verstaan, Jesus het gesien, hoe gaan dit in die eindtye lyk, hoe gaan dit afspeel, Jesus het geweet, wat vir ons wag, hy het daai tyd geprofeseer, en weet jy wat, dit wat ons alles sien, al die natuurrampe, al die geborrel, die geprut van oorlog en potte wat wil oorkook en mense wat liefdeloos, mense wat onverdraagsaam, mense wat die tyd het vir mekaar, wat mekaar haat, mense wat in die wêreld is en wit, bruin en swart teen mekaar afspeel, hulle sien nie die ware vyand vir wie en wat hy is nie, hoekom? Omdat die liefde by baie verkoel het, omdat mense die uiterlike skyn van godsdienst sê, maar die krag van God ken hulle nie, buite lyk hulle soos wit gepleiste grafte, maar diep binne, dis daar waar die doodsbene rond lê, waar die bose magte manifesteer, vertaan jy,
Baie mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie. En onder die vaandel van Christendom is hulle tot bereid om wapens op te tel en ander mense te vermoor. En dit wat ek vandag vir jou sê, jy weet wat, 'n boom word aan sy vrugte geken. En dit is belangrik dat ons die Bybel sal sien vir wie en wat hy is. Satan, hy was al vir baie hartseer en bitterheid en wraak en haat verantwoordelik hier buitekant. Hoekom? Omdat ons mense lewe of God nie bestaan nie. Baie mense sê hulle die Heilige Gees in hulle harte, maar as jy vir hulle vra kan jy die Heilige Gees sien, dan sê hulle nee, dan sê ek vir hulle maar weet jy wat, net so kom Satan ook na jou toe, die manier hoe jy lewe, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy ander mense behandel, vertel vir my, dat die Here nêrens, ek kan nie die Heilige Gees in jou hart raak sien, daar vir my probleme, en dan raak mense op hulle agtervoete, want jy tikkel op hulle vingers, mense wil nie op hulle foute uitgewys word nie, maar dis ons werk, ons moet tug, teregwys of vermaan, dis waarvoor ons geroep is, dis waarvoor ons bemagtig is, dis waarvoor ons gesag autoriteit ontvang het, en dis hoekom baie van Godse profete selfs vermoor is, en met disrespek behandel is, met minagting behandel, omdat mense nie die waarheid wil hoor nie, hulle geniet hierdie wêreld, hulle geniet hulle sondige natuur, en hulle wil God skilder of beskryf of openbaar as 'n God wat net liefde en genade het. God kan nie toornig raak nie, God kan nie straf nie, God kan nie kwaad word nie. En ek sê vandag vir jou, ons God is nie 'n God van disrespek, wetteloosheid en ontrouheid nie. Ons God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Verstaan jy? En dis ook wat vir jou sê, baie mense het 'n mispersepsie van wie en wat die Vader werklik is. En Jesus Christus, as jy wil sien hoe lyk die Vader, hoe hy optree, gaan kyk na Jesus, hy is ons rolmodel, hy het op hierdie aarde gestap, hy ken die mens, hy ken jou drome, hy ken jou verwagtings, hy weet wat jy nodig het, jy gaan vir hom niks van dit vertel nie, want hy het op hierdie aarde gestap, en dis hoekom Jesus Christus is 'n vertoonvester van sy Vader, en Jesus het nie in sonde volhard nie, Satan kon nie regte oor Jesus Christus verkry nie, en so wil God hê, ons moet ook lewe, Jesus was onafhanklik van hierdie wêreld gewees, en dis wat belangrik is, ons moet nie visie verloor nie, ons kan nie in sonde ons wil lewe en reg bid nie, ons kan nie in sonde ons wil lewe en compromise aan die woord van God, maar môre as die trompet blaas wil ons hemel toe gaan nie, maar weet jy wat, wat doen jy, verstaan jy, baie mense wil net visies en brood dag en nag hê, maar hulle bring ook nie visies en brood na die tafel toe en probeer 'n verskil maak nie, hulle wil net terugsit in hulle banke en in hierdie wêreld geniet, terwyl ander mense die werk doen, en dat ek vir jou sê, hierdie is nie grappies nie, ons gaan deur erge beproewings en verdrukking en aanvalle deur vir die werk wat ons doen vir die Here. Die gees is reale, maar is nie 'n speelplek nie. En hulle wil vir jou sê, die Here het die mens goed geskape, jy kry mense wat bouers is, dan kry jy mense wat brekers is. Ons weet hoe mense goeie ordentlike mense kan wees wat God geskaap het, dan weet ons hoe kan mense ook in diere verander, wat hulle ander mense molesteer en verkrag en kinders soos diere behandel en gutters gooi en hulle regtig sleg behandel en hoe mense eenvoudig soos diere mekaar kan vermoor en mekaar kan verdruk en vertrap om bo uit te kom. Jy weet wat, jy moet die hart, jy kan die hart van Jesus Christus sien. En dis hoekom die vertoonvenster van liefde sal jy in Jesus Christus sien in 1 Johannes 3 vers 16 wat hy sê, so weet ons wat liefde is, soos Jesus bereid was om sy lewe vir ons af te lê, so moet ons bereid wees om ons lewe vir mekaar af te lê. Dis die grootste prys en erkenning as 'n koningskind van God, om te bereid te wees om jou lewe af te lê vir mekaar. En dit wat al wat ek vandag vir jou wil sê, dat ja, die boosheid, die geestelike aspek, dis waar oor alles gaan hier buite, dis waar oor alles gaan, en dis hoekom baie mense sal goeie, jy sal iets goed sien, nie almal het net sleg in hulle, maar sy partykeer iets goed sien in 'n persoon, en dan sal jy sien, daar is 'n slegte vrou, wat jy sê, hier, maar die ou sê, hy is 'n Christen, maar kyk, hy gaan aan met homoseksualiteit, of hy gaan aan met egbreek pleeg, of hy hoer rond, of hy is besig met dwelms, of hy is besig met afgodsdienste, waar in ander geval, hulle is nie bang om hulle wapens op te tel en mense te gaan doodskiet vir volk en vaderland, of hierdie vrou, sy weet nie hoe lyk die dag van môre, weet jy wat, sy het nou lekker seks gehad, lekker saam geslaap, nou sy swanger, nou wil sy sommer die kind laat aborteer, of jy dink jouself hoor as die gesag wat hierdie wêreld geskaap het, en jy besluit wie moet nou doodgaan, en wie moet ly, en wie moet lewe,
verstaan, jy dink jy's in beheer van alles. Ons mense het ons eie grootste vyand geword, met alle respek, Rina, en dis hoekom die wêreld lyk soos wat dit lyk. As ons mense kan begin stil raak, net die handbrieke optrek en stil raak, en luister wat die stem van die Heilige Gees sê, sal die Here alles by mekaar bring, maar ons mense is ons eie grootste vyand. Hoor wat ek vandag vir jou sê, Satan hoef absoluut niks te doen nie, ons doen dit aan onsself, ons doen dit aan mekaar. Dit is die grootste probleem, die mense het wapens gaan skape om hulle self te verdedig, die mense het 'n wapen gemaak om mekaar dood te maak, om ander mense dood te maak. Hier's dan mense wat selfs atoombomme en goeters maak om miljoene mense op een slag uit te kan roei. So dit vat een ou se keuse besluit, een mens op hierdie aarde se besluit om 'n vuurpyl af te vuur en miljoene mense kan hulle lewens verloor. Verstaan jy hoe die mens eintlik sy eie grootste vyand doen? En die duiwel hoef niks te doen, hy kan net so 'n bietjie vuur in hout en petrol op die vuur gooi. En dis hoekom ek sê vandag vir jou, die mens het sy eie grootste vyand geword. Dit is hoekom ek altyd sê, jy kan na vier stemme luister, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister. En jy, as jy opregte kind van God is en jy wil hemel toe gaan, moet jy na die stem van God kan luister. En dis alles skriftuurlik. My skape sal die herder se stem kan hoor. Nie almal wat vir my sê Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Wat is die wil van God? Is die woord van God, om die woord te gehoorsaam, die Bybel te gehoorsaam en dit uit te leef. Die Bybel moet jy op iemand se lewe kan neersit en sien, hierdie persoon is 'n heilige lewe, hierdie persoon ken God, hierdie persoon loop 'n pad saam met God. En dit is hoekom jy sal nie populêr wees as jy hierdie werk doen nie. Jy moet maar weet, jy moet bereid wees om alles op te offer en alles kom met 'n prys. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook natuurlik niks nie. Ek glo en vertrou in my gees en my hart dat ek jou geantwoord het op die vraag wat jy nie verstaan nie. Daar's geen mens op hierdie aarde wat jou kan beveel om moord te gaan pleeg of 'n abortus is of 'n vrou swanger geword het met verkrachting en of dit iemand is wat in jou huis inkom. Ek sê vandag sou waar wat daar God is, daar's geen rede op hierdie aarde wat vir jou toestemming gee om enige mens dood te maak. Selfs iemand wat ly, wat op sy dood, hulle wil nou hierdie genade dood, wil hulle kom toestaan en toelaat wat jy kan besluit sit die masjien af of jy moet die besluit te neem sit 'n inspuiting sodat daai persoon kan ophou. Jy's nie God nie. God is die een wat die lyn trek. God is in besluit van lewe en dood. Dit is nie in ons hande nie. En dis hoekom hoor wat ek vandag, ek sê dit so waar wat daar God in die hemel is. Kort Jordaan sê dit, skryf dit op. Daar's geen rede op hierdie aarde wat vir jou toestemming gee om enige persoon te vermoor en dood te maak nie. As jy nie vra daarvoor met 'n vrats ongeluk wat jy iemand se dood verongelukke veroorsaak het, is daar dis 'n ongeluk. Dis hoekom jy die woord ongeluk kry. Party mense het in swakheid maak hulle foute en slegte keuses en besluite. Maar ek sê vandag vir jou, ek sê dit wat ek weet hoe naby ek aan die Here lewe, dat moord en dood en selfmoord is nie 'n vrug van die Heilige Gees. Dit kom nie van Jesus Christus af nie. As jy nie eers jouself liefhet nie, hoe wil jy ander mense leer van Jesus? Hoe wil jy ander mense leer van liefde? As jy jouself nie eers liefhet en jouself vermoor, dan sal ons 'n probleem met jou. Wie's binne jou siel en gees? Satan, dis hy wat die finale aanslag kom om jou dood te maak, sodat jy jouself uit hierdie wêreld, omdat jy die doel en die hoop en die verlossing van Jesus Christus nooit die egte suiwer woord ontvang het nie. En dis hoekom Satan so partytjie hou, maar ons mense wil nie luister nie. Daar's proppe in ons ore en skille op ons oë en ons mense wil nie luister nie. Ek wil hom net afsluit met die laaste skrif wat die Here vir my gee om vir jou te gee. Terwyl ek hierso met jou praat. Kom ons lees sommer hierso Handelinge 28. Kom ons lees van vers 25 af. Hulle was dit nie met mekaar eens nie en het weggegaan, maar Paulus het nog eers dit vir hulle gesê. Hoe waar is dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir sy voorvaders gesê het? Hy het gesê, gaan na hierdie volk toe, gaan na hierdie mense toe, gaan na Suid-Afrika toe, gaan na die wêreld toe, gaan na elke volk toe, wit, bruin en swart, en sê vir hulle, julle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie, en kyk en kyk en nog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp, hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek
hulle gesond maak. Julle moet nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister. Is dit nie 'n fantastiese, fantastiese skrif nie? Weet jy wat, terwyl ek hierdie skrif gelees het, kom daar nog 'n skrif op. Net of vir mense, baie mense dink die wit mense is net God se kinders en God se volk. Jy weet Israel, God se kinders is net die wit mense. Jy weet mos hoe gaan hulle aan. Maar die Here druk hierdie skrif op my terwyl ek nou daai skrif gelees het en dit is Efesiërs 3 vers 5 en 6. Hoor hierdie fantastiese skrif en woord van God. Luister hierso. Efesiërs 3 vers 5 en 6. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God het nou deur die Gees, die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, luister nou mooi, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, heidense mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus. Daai liggaam van Christus is die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesriem en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Is dit nie 'n fantastiese, dis Jesus se evangelie opgesom in 'n kwessie van 2 verse. Dis wat hy het vir almal 'n geleentheid en 'n kans gee om hom aan te neem of jy wit, bruin of swart is, 'n man, vrou of 'n kind, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu of Duits praat, of jy in Engeland bly en of jy in Amerika bly of jy in Israel bly, Nieu-Seeland, Australië of jy in Suid-Afrika bly, almal wat gryp na die hand van God, glo in Jesus Christus, sal die Heilige Gees ontvang en deel word van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit maak van ons 'n familie, 'n christelike familie en ons moet net toelaat dat die eie ek afsterf en dat die Heilige Gees die praatwerk doen. Dit is hoe massief en groot ons God en Verlosser Jesus Christus is. Hy's massief. Ek glo nie ons mense besef en weet hoe massief en groot die naam van Jesus Christus werklik is, wat hy vir almal van ons kon doen het, van die eerste skrif in die Bybel in die boek Genesis tot die laaste skrif in die boek Openbaring, sal almal elke knie sal buig, elke tong sal bely dat die Here God is. Dit kom. En Satan weet sy tyd is min en terwyl sy tyd uitloop, is hy op sy agtervoete en kom hy voel hels met alles wat hy het om God se kinders in die grond te vertrap en te verwoes. Die wat die evangelie verkondig, die wat opstaan vir geregtigheid en regverdigheid, die wat sonde by die naam noem en sê dis verkeerd, dis 'n afskuwelike sonde, is 'n gruwel in die oë van God. Hou op compromise. Hoop swaai en draai, wil jy hemel toe gaan, dan moet jy Jesus Christus se woorde gehoorsaam. Jy moet daai boek, daai Bybel wat jou fondament, riglyn en kompas is, moet jy kan gehoorsaam as jy wil hemel toe gaan. En jy gaan nie jou lewe na die dood regmaak nie. Dis of nou of nooit. En ons kan nie dobbel nie, want nie een van ons weet hoe lyk die dag van môre nie. Ons moet ons lewens nou uitsorteer, nou, vandag. Ons moet nie uitstel nie, ons moet nie afstel nie. Ons moet sorg dat ons lewens regkom in die oë, terugdraai na die Here toe. Ons kan nie een dag verder uitstel nie, dis so belangrik. Rina, dankie vir die voorreg om hierdie woord, hierdie boodskap ook met jou te deel. En ja, jy sit vra op jou gees, op jou hart, wat op jou hart is en... Ek vat daai skrif, ek vat daai vraag, ek antwoord dit met die doel om natuurlik ook ander mense wat daai vraag het in hulle gees en hulle harte ook te kan aanraak deur hierdie woord van wysheid, deur dit wat die Heilige Gees op my hart lê. En so bedien ons mekaar met ons geestelike gawes. Ek het dit verniet ontvang. Ek moet dit verniet kan uitdeel. En Jesus Christus word daardeur verheerlik. Die woord sê, wil jy eerste staan in die koninkryk van God, dan moet jy bereid wees om te dien. Jy moet soos Jesus Christus nederig, sagmoedig raak, bereid om voete te was. Dan is jy op die regte plek waar dit gaan oor hom en hom alleen, nie oor me, myself en I en ek en my kerk en my wil en my manier hoe ek kerk uitleefie, ons moet saam moet leer om ons monde te hou, stil te bly en toe te laat dat die Heilige Gees begin die praatwerk doen, want dis hoekom hierdie land in die gemors sit wat ons sit. Elkeen probeer God speel, elkeen is op sy eie bus sonder brieke en hy hardloop en hy het sy eie kop en jy weet daar was Paulus ook, hy het ook gedink hy doen goed, hy doen reg, dis hy al die pad verkeerd gewees. En soos die besetene van Gadara, moet ons by Jesus se voete kan uitkom en sê, Here, wat het jy met my te doen? Jesus Christus van Nazareth. En die Here toelaat dat hy net soos met die besetene van Gadara, legio's uit ons uitdryf, binne die varke in, dat ons die gees van God in 100% suiwerheid en heiligheid ontvang, ons gawes kan begin ontvang, kan luister na die stem van God, en dat ons as 'n christelike familie vooruit beweeg. As ons dit doen,
Sonnebrei is een bevrijding, as ons dit doen wat ek jou nou gesê, breek haar leven van die Christen geloof binnen Suid-Afrika uit. Ek sê jou, so waar vir al God in die hemel is, so mag die Here, mag sy perfecte wil oor hierdie saak geskiet, nie Koert se wil of jou wil of ander mense se wil of Satan se wil, mag die Here en die Here se wil alleen oor hierdie saak geskiet in Jesus Christus naam. 'N baie mooi geseënde dag, vrede, shalom, vrede van God word oor jou lewe toegewens. Mag die Here jou hart bewaar en beskerm. Hierdie saad wat in jou hart geval het, mag hy die kunsmis in water gooi en hy land in oes as die saad ryp is in Jesus Christus naam. Amen.